Goeiemôre almal. Dis baie lekker om julle hier te sien by hierdie weird streeksvergaderings wat ons moet probeer hou. Ons sit toch met die regulasies in hierdie land en die siekte wat ons nie wil los nie. En dit is vir ons allemaal baie vreemd om nou streeksvergaderings op hierdie wyse te hou. Dis baie lekkerder om hierdie tyd van die jaar so tussen allemaal rond te ry en maar te sien hoe lyk die mielies en die sojas en die sonneblomme en ek dink daar in julle wêreld om regtig te kan waardeer hoe nat dit is. Ons kan altyd net Jacques Breidenbach vertel het altyd vir ons hoe vreeslik nat dit is. En teens Pretoria sit altyd sy 3 reenmeters op om te wys wat een het nou eintlik die meeste gemeet. Maar ongelukkig is soos die dinge nou staan, moet ons 'n streeksvergadering op 'n virtuele basis hou. En dit is wat ons vanmiddag nou presies gaan doen. So baie dankie dat jy ingeskakel het. Dankie vir jou belangstelling ook in die organisasie. En ons gaan dit probeer om dit nie anders te hou as wat dit gewoonlik is as ons daar by julle is nie. Ons gaan nou nie saam met julle kan braai of so nie, maar dit sou lekker gewees het as ons dit kon doen. So hier in die ateljee wil ek net gou almal verwelkom wat saam met ons hier is. Eerstens het ons vir Derek Matthews hier, ons voorsitter. Hy het al die pad gekom daar van Sannieshof af om vandag hier in Pretoria saam met ons te wees. Inteendeel seker hierdie hele week met al die vergaderings wat ons hou. Dan vir Dr. Dirk Strydom, vir Dr. Mickey Heeman en vir Corney Lou, dit is die span wat hier in die ateljee vandag is, wat kom ons sê, hopelik saam met my gaan kom probeer help, aanbied en klomp antwoorde gee op die vraag wat julle het. En ons gaan nou bietjie dit probeer interactief maak. Nee, daar is 'n chatbox daaronder wat jy vir ons kan vra stuur, of as jy jou hand wil opsteek om 'n vraag te kan vra, gaan ons jou kan inlaat later in die program. Ons sal sê presies waar ons dit gaan doen en wanneer. So ons wil dit maar probeer hou soos 'n typiese streekvergadering, net om vir julle 'n idee te gee. Ons gaan nou open soos gebruiklik, maar wat ons altyd by 'n streekvergadering doen, ons het vir Dominee Toy Wessels van die Agterparel daar by die Windmeel gemeente wat vir ons die opening gaan doen. Daarna gaan Derek vir ons die amptelike verwelkoming doen en dan gaan ons begin met die, kom ons sê, mees relevante goed wat ons die afgelope jaar hanteer het, en dis hierdie goed oor die mark en oor die gradering en sulke goed, en ons gaan kort aanbiedings daaroor doen en kyk of ons 'n bietjie van julle kan terugvoer kry en hoor hoe julle oor hierdie spesifieke goed doen, dink en die pad vorentoe oor praat. Dan sal ons op 'n stadium vir jou kans gee om net so 'n bietjie bene te rek en miskien gou 'n koppie koffie te gryp as jy daarvoor lus het. En na die breek sal ons dan bietjie oor die Graan SA se strategiese goed, so 2 of 3 slides het ons daaroor wat ons met julle wil praat en weer 'n bietjie tyd vir vrae en antwoorde. So ek wil baie dankie sê vir almal wat hier is. Dankie dat julle die moeite gedoen het. En ek gaan dan nou vir Dominee Wessels dan vra om vir ons net die opening te hanteer. Baie dankie. Goeiemôre. Ek wil graag vir julle 'n storie vertel. Ek was hier op landbouskool gewees. En so op landbou of by landbouskool ontmoet jy verskillende karakters. Jy ontmoet byvoorbeeld 'n seun wat hier is net vir sport en sport is sy enigste groot ding. Dan ontmoet jy 'n seun wat bietjie meer kultuur ingesteld is, kultureel. Hy wil bietjie meer dromme speel of gitaar. Dan ontmoet jy ook hierdie landboumanne. Hierdie manne wat hulle wil net boer. Dis hoekom, dis hulle passie. Hulle wil nie in die klas wees, hulle wil op die plaas wees. In my graad 10 jaar deel ek toe 'n kamer met so 'n landbouman. 'N man wat van 'n plaas afkom en wil net boer. En iewers is ons besig met wiskunde. En hy probeer die som en hy probeer en probeer. En op 'n tyd maak hy so sy wiskunde handboek toe. En hy kyk vir my en hy sê: "Skool se moer, ek wil boer." Ek het lekker gelag vir sy opmerking. En hy het later aan wiskunde gemaak. Maar ek het gedink aan hierdie gesegde van hom. Want dis maar soms hoe ons almal ook voel. Ons wil net tou opgooi. Ons wil klaarmaak. Ons sê, dis genoeg. Ek is uit. Ek is klaar. Ek is moeg. Ek is moedeloos. Ek wil nie meer nie. Ek kan dink, in die boerderygemeenskap voel mens baie keer so. As jy op jou plaas staan en jy sien die reënwolke net oor jou plaas kom of val op die buurman se plaas, dan sê jy, ek is klaar. Of as jy hoopvol weer kyk na die markpryse en sien dit is nie goed genoeg nie, dan sê jy vir jouself, ek is klaar. Of daardie geleentheid wanneer jy investeer in jou werkers op die plaas, jou personeel, en dit word al teruggegooi in jou gesig, dan sê jy, ek's klaar. Of elke keer as jy die nuus aanskakel of die koerant oopmaak en jy sien die negativiteit, dan dink jy, ek is klaar. Ons almal voel so, en ek vermoed Jesus het dalk ook so gevoel. Jesus wat toe hy terugkom na sy tuisdorp toe, het mense wou hom letterlik met klippe doodgooi en hulle het hom uit sy dorp uit gejaag. Jesus wat sy disippels toe dit moeilik gaan
meeste het weggehardloop. Jesus wat letterlijk door sy vriende verloon en verraai is en later aan die kruis gehang het. En ek het gewonder, hoe het hy dit reg gekry om nie net touw op te gooi en moeg te raak en te sê, ek is klaar nie. Ek denk Jesus het dit reg gekry door gereeld genoeg tyd aan sy vaderse voete te spandeer. Jesus het dit reg gekry door genoeg tyd weg alleen te bid, half alleen op sy plaas. Jesus het dit reg gekry door om te omring met ander mense wat ook goed is vir hom. Door om te omring met mense wat hom onthou, om herinner hoekom en waarom hy sekere goed doen. Ek dink die lewe is definitief moeiliker as wiskunde. En as klomp uitdagings vir ons allemaal elke dag. Maar ek het hierdie week weer gedink aan Jesus' voorbeeld. Mag ek en jy genoeg tyd spandeer aan die Vaderse voete en onthou hoekom en waarom ons doen wat ons doen. Mag ons omring met mense wat ons onthou, wat ons herinner van wat ons passie is en hoekom ons eindelijk iets doen. Mag ons genoeg tyd aan die Vaderse voete spandeer. En ek sluit af met die vers van Johannes 16 vers 33. Dit sê ek vir julle, dat julle vrede kan vind in my. In die wêreld sal julle dit moeilik hê, maar hou moed, ek het die wêreld klaar oorwin. Amen. Baie dankie vir daai boodskap. Ek dink na die naweek, jy weet, so min sport wat ek ook kan kyk, maar na die naweek, ek gedink, ek is nou klaar met cricket ook. As ek nou sien hoe ons span nou teen Pakistan weer vastgeval, en mense dan net so na die tweede game begin moet optel, en nou ja, toe het nou lyk my nie so goed afgeëindig nie. Ek dink regtig, dis 'n baie mooie boodskap vir ons ook. Baie keer as ek so na die Here kyk, hoe die reën geval het oor die land, dan lyk het vir my of hy gesê, hy is nou klaar met droogte vir ons. En dis baie lekker om al hierdie videokies te kry en te sien hoe vol is die damme. Dit is regtig 'n teken van oorvloed. Ek het ook nou so paar programme al gekyk, wat hulle wys hoe lyk het in die Kalahari. Nou mense kan amper nie dink, daai rooi duine is so prachtig van die gras nie. Dis regtig 'n wonderlike gesig om te sien. En ek dink ons is regtig baie dankbaar dis altyd vir ons so moeilik as ons streekvergaderings hou en ons ry rond en ons sien al die milies is besig om toe te draai hierdie tyd van die jaar. En as hierdie midsomer droogte situasies en jy weet of die lande lyk nie goed nie, dan is dit moeilik. En ek dink hierdie jaar gaan dit nou definitief lyk het nie so nie. So baie dankie vir daai boodskap. Ek gaan dan nou oorgee vir Derek om net vir ons die verwelkoming te doen en dan gaan ons daarna na Dirk toe gaan om sommer weg te trek om te sê, wat is hierdie, kom ons sê, belangrike goed wat ons in die graanbedrijf gesien het die afgelope jaar vir die pad voor en toe. Dankie, Derek. Baie dankie, Jannie, en goeiemiddag aan al die producente en al ons gaste wat vandag saam met ons hierdie vergadering meemaak. Ek wil sê bywoon, maar dit sou nie eintlik reg wees nie. Maar jy weet, in die onlangse paar weke, jy weet, het Granisa nogal 'n klompie beskuldigings gekry, jy weet, ons doen hierdie ding nou virtueel, want ons kruip vir mense weg en so aan, ek dink die teendeel is die waarheid. Ons gaan uit ons pad uit om juist te communikeer met die producente van Suid-Afrika, en dis vir ons kern belangrik om dit te doen, ons moet ons mandate vestig, ons moet dit kry, ons moet dit by Kongres gaan bevestig, en ons sal nooit as organisasie nalaat om die boerse saak uit te dra en uit te bou nie. So, I would like to welcome all our farmers from the developing sector, the new era farmers, and all our Eastern Free State farmers who we specifically targeting today, although, Jannie, I understand farmers from all over the country can join all the meetings. So, soos dit in die verlede was een streeksvergadering in jou streek, en dan trek hy weg. Hier het ons vir jaar nou 6 geleenthede, waar producente na die streeksvergaderings in die inrigting van die organisatie kan luister. So, ek dink, ek wil die producente vooral uitnooi en aanmoedig om deel te neem in hierdie gesprek, deur julle vraag en julle die interaksie so hoog as moontlik te hou, asseblief. Dit bly vir die organisasie kern belangrik om baie duidelik en deeglik te hoor wat die producente se behoefte is.
So, ek sê ook baie welkom aan die media, ons landbou media, wat ons ons saak baie noukeurig en toegewyd uitdra. Dis belangrik vir ons as organisasie dat julle daai funksie ook saam met ons verrig. So, baie welkom, geniet vandag en asseblief moenie skroom om vrae te vra nie. Daar is nie 'n vraag wat in Graan sal onbeantwoord gebly sal bly nie. Baie baie dankie. Baie dankie Derek. Ja, ek sit net en dink aan daai ou wat nie wou wiskunde doen nie. Ons weet die boere is nie baie lief om te tik nie, maar ons gaan definitief vra dat julle vra insuur of dan vir ons per Zoom sommer net laat weet, dan kan jy sommer net praat ook spesifiek. So ek gaan nou begin deur te vra Dr. Dirk Strein of ons wegtrek om net bietjie te praat oor hierdie situasie wat ons einde laas jaar gehad het. Die was 'n klomp gerugte gewees wat gesê het hoorie sommer ons kredietwaardigheid van ons mark, die hele geloofwaardigheid is in gedrang. Dit was 'n baie tight situasie eintlik met die voorrade op die einde van die jaar, veral met die witmielies en daar het 'n klomp aksie van daar af voortgespruit en julle sal baie mooi hoor hoe gemeente hy sê ons opgetree het en gewag het vir die vorige stap voordat ons die volgende een gevat het om seker te maak ons tree in belang van die hele mark op en nie sommer net kom ons sê blote weet 'n emosionele reaksie op elke dingetjie wat 'n ou hoor nie. So Dirk, baie dankie as jy sommer vir ons kan wegspring met daai spesifieke aanbieding. Baie dankie Jannie en dankie Derek vir die opening ook. Ek dink die gedeelte is, ons kom altyd by streeksvergaderings, dan vra baie van die produsente vir ons, maar wat van die en wat van die? Nou, en ongelukkig, as mens net vat een van ons werkgroepe, dit vat 'n hele dag, so daar is baie ander spesifikasies en ander goed, en baie goed wat ons binne in die bedryf mee altyd besig is, so ons het regtig vandag net 'n paar goed gaan uithaal, wat ons gevoel het produsente moet weet, en waaroor produsente baie vraag gehad het, en dis die gedeeltes wat ons vandag gaan behandel, maar as daar enige vrae is oor ander goed, kan vandag gevra word, of selfs na die vergaderings kan die boere ons enige tyd kontak, ons sal altyd help met dit. Hulle kan selfs die volgende streekvergadering ook bywin, want dit gaan dieselfde wees. So dit is, en ons gaan ook, as jy afgevaardige wil wees, daar maak ons seker in wegbreeksessies, laat ons elke kommoditeit se goed hanteer ook. So ek gaan begin, soos Jannie genoem het, ons het 'n redelike uitdagende jaar gehad in term van die markte. En hier aan die einde van die bemarkingsseisoen was daar baie vrae gewees en het ons baie oproepe uit verskeie oorde in die bedryf gekry wat sê die uitlaai vat baie lank en die uitlaai vind nie binne tyd plaas nie. En dit het outomaties gemaak dat klomp mense klomp vrae gevra het en klomp mense gesê het wat gaan nou verkeerd in die mark. En wat ons gedoen het is, ons het toe outomaties gegaan en gesê, kom ons gaan kyk wat aangaan. Ons het die klomp vrae wat na ons toe gekom het, het ons geanalyseer en ons het dit ingekry. Nou, die een ding wat ons moeilik gevind het is, dit was baie moeilik om die goed wat jy kry, om te konkreet te gaan sê, daar is 'n JSE-reël gebreek. Nou, dit was ons 'n baie belangrike faktor is, om drasties op te kan tree, moet ons verstaan wat was fout met die scenario, en tweedens ook watter reëls is oortree, want jy moet die tog die reël gaan kry om hom verder te vat. Nou, ek gaan bietjie meer later daaroor ook verduidelik. So, die aksies wat ons outomaties gaan doen het, soos ek genoem het, is, ons het gegaan, ons het die hele bedryf gaan konsulteer, soos ek genoem het, dit was nie net produsente wat met ons gepraat het, maar daar was ook ander rolspelers, soos traders en die type van mense, wat ook gesukkel het, wat nie hulle kliënte kon diens weens die uitlaai probleme. Sorry Dirk, om jou in die rede te val, for our new era farmers, I just want to extend this invitation. I don't think we have translation services today. So please, if there's some specific question, Dirk is dealing with market issues right now. And if there's some specific question that you have, please participate. Send us in the chat box, send us your questions, and we'll be more than happy to help you out in English and translate whatever query you might have. So please feel free to do that. Sorry, Dirk, I got it net. Thank you, Derek. Ja, so what we did, daar begin ek so met klaar in Engels, is 'n gewoonte. Wat ons toe gaan doen het, is ons het die inligting gaan by mekaar maak, en gaan kyk wat is die probleme, die ontspan ekonome het regtig in diepte gaan kyk oor waar kan die probleme ervaar word, en deel wat ons
gevind het toe as ekonome is, en ons het op die oomblik ook een stuk communicatie deurgegee aan ons lede, is om te sê dat die einde van die bemarkingsseisoen het ons baie laag voorrade gehad. Alhoewel daar genoegsame milies was en die indikaties van milies was daar groot vraag oor wat se kwaliteit milies is tans in die systeem, is daar genoeg wit milie 1 in die systeem. So ons het daar analise gaan doen en dadelijk gesien, hier is een markfunksie wat sê hier is een tekorte in die systeem. Die volgende gedeelte wat allemaal maar, en dis nie iets wat een ou dadelijk kan bewys nie, is die vraag geweest, maar is dit nie ook een concentratiefactor geweest nie? En dis wat ons van die ekonomiese kant af kon sien. So die ander gedeelte is baie meer in die JSE gedrewe kant, en toe het ons dadelijk begin met die JSE gesels, ons het verskeie skrywers vir hulle gestuur, om te sê ons is bekommerd oor die markintegriteit, en dit het ons al sommer vroeg met die eerste ouwens wat ons al gekontak het met probleme, het ons die communicaties al beginne deursit. Maar tesame met dit het ons vier verskillende vergaderings met die JSE se CEO gehad, oor nie net die uitlaai kapasiteit probleme nie, maar ook die differentiaal probleme, want die sal onthou, ons het ook toe begin om die hele sojaboon differentiaal besprekings te hê. So, ons het in die hele tydperk van hierdie onsekere tydperk, het ons vier vergaderings met die CEO gehad, en ons het ons seker gemaakt, dat ons probleme en ons bekommernisse gehoor word op die vlak ook. Wat ons wel gedoen het ook is, soos ek genoem het, is dit was baie moeilik om vast te pen en te sê, een spesifieke reël was verbreek gewees. En die rede daarvoor is, daar binnen in die reëls, enige praktiese deel is, jy moet binnen reëls dit ook moontlik maak vir die praktiese mark om homself te kan faciliteer en te kan werk. So die gevolg daarvan is, soos wat die reëls geskryf was, is daar redelike gedeeltes wat grys areas gehad het. En die grys areas kon nie altyd so goed gedefinieer gewees het nie, en dis waar het dan nou een bespiegeling raak is een reël gebreek of is een reël nie gebreek nie. So deel een van die goed wat ons gedoen het is, ons het die JSE gevra om te sê, kom ons gaan sien al die contracte in term van het, die contractspecificaties, en kom ons gaan maak seker die reëls werk nog vir die mark soos wat hy is, en die reëls werk ook vir die mark soos wat hy nou uitgespeel het aan die einde van die jaar ook, dat ons seker is in die toekomst, is ons reg en dat hy nie so baie van die grys areas is en die risiko so goed as moontlik kan bestuur. Maar gedeeltelik saam met dit ook het ons gevoel, kom ons gaan skep een onafhanklike platform waar enige iemand in die bedrijf, dis nie net verlede gewees nie, enige iemand in die bedrijf kon gaan en as hy vir ons bewyse gehad het dat hy iets verkeerd was, kon hy dit by die platform gaan lewer het. Dit was by werksmans prokureurs en ons het spesifiek by die prokureurs gesit, dat hulle dit vir ons kon interpreteer op 'n kundige basis en dan ook vir ons leiding terug kon gee in daai term. En dan laaste ook is deel wat ons uitgevind het toe ons die al hierdie goed mee gekyk het, is een van die leemtes in die mark is precies wat ek gesê het in die begin, dat ons geweet het, daar is genoeg milies, maar jy het nie noodwendig geweet wat se graad is nog in die systeem nie. Nou ons weet wat ingaan, maar mens weet nie wat bly oor in die systeem nie. En dis het ons ook vir die milieforum een voorstel gemaakt, dat daarby Sagus ook die grade aan die in- en die uitlaai kant gerapporteer word, so dat een mens min of meer idee kan hê wat se kwaliteit leen nog in die systeem in term van grade. Nou, as ons gaan kyk na die spesifikaties van die contracte, wat het ons daar gedoen? So eers het die JSE een ding uitgestuur om te sê, dit is van die goed wat hulle na gekyk het en voorstelle waarmee hulle gekom het. Nou, ek moet sê, die contractspecificaties kom nie van vandag af nie. Ons is al seker so jaar en 'n half wat het bespreek word binnen die JSE se advieskomitee ook, en hulle toe nou met voorstelle gekom om te sê, hierdie is voorstelle hulle wat hulle dink moet verander. Allemaal het kommentaar gelever en dan kon verskillende rolspelers ook hulle voorstelle gemaakt het. Ons het natuurlijk van die producente se kant af als gaan analyseer. Ons het gaan kyk wat is daar as voorstelle. Die voorstelle wat regtig sleg kon gewees het vir producente, daai voorstelle het ons verduidelik is nie goed vir producente nie. En ek sal so bykie meer as oor die uitkomste gesels, sal ek bykie meer terugvoer daar gee.
So vir ons was daar 'n paar belangrike goed. Die eerste een is, laat ons baie duidelike definisies het en laat ons seker maak dat die uitlaai kapasiteite so naas moontlik aan die realiteit is. Dit was 'n baie belangrike een. Ons weet die treinstelsels werk nie meer soos wat dit werk, soos wat dit altyd gewerk het nie. So dit al die goeders moet aanpas in term van die kapasiteite. Die tweede gedeelte wat ons gesê het is die aantal inspeksies op JSE silo sertifikate moet verhoog word. Dis te laag in ons oogpunt gewees en ons het versoek dat dit moet verhoog word. En ons het dit nog voor die kontrakspesifikasies het ons al reeds so iets ook vir die JSE voorgestel. En dan het ons ook gegaan en gesê, maar daar moet risikoparameters opgestel word om dadelik plekke te identifiseer wat moontlik as 'n hoë risiko gesien kan word. En dan moet hy outomaties kwalifiseer as 'n inspeksie. So waar ander inspeksies op as ek die Engelse woord kan gebruik, 'n random basis gebeur, moet daar sekere, sodra hy 'n sekere vlaggie het wat opsteek, moet hy outomaties geïdentifiseer word vir inspeksie. En dan het ons natuurlik gesê, soos wat Graan Isa altyd glo, is inligting moet deursigtig wees, en inligting, hoe meer inligting mense het, hoe beter weet mense wat aangaan in die mark. En dit is 'n groot deel vir ons gewees, wat ons gesê het, publiseer vir ons ook die inspeksie verslag, nie so seer die verslag self nie, omdat het competitiekommissie goed kan inheem, maar gaan publiseer vir ons, wanneer was daar inspeksies gedoen, en wat was die uitslag van die inspeksies gewees, sodat allemaal kan weet wat is die vlak en die frekwensie van inspeksies wat plaasvind. En dan natuurlik was daar ook een voorstel van ons af gewees om te sê, as daar baie vraag is oor een spesifieke kompleks, een spesifieke silo kompleks, en dit het begin een routine basis word, laat daar ook outomaties dan begin geinspekteer word. Dis van die spesifikasies wat ons ingesit het, ons het natuurlik baie meer ingesit, maar dit was so 'n paar van die hoogtepunte, en dit was vir ons blyend om te sien, dat al die spesifikasies wel in die kontrakte ingebring is, party nie 100% soos wat ons het verwag het nie, maar hulle het ingebring op die manier wat het die kontrakst nog steeds kan maak werk. So dit was die een in term van kontraktering gewees en die veranderinge. Nou die doel van dit was is, ons het gesien daar was 'n paar uitdagings met die kontrakte gewees, ons het gesien die systeem het veroorsaak, die mark en die systeem het veroorsaak, dat daar 'n klomp vraag in die mark is, en laat goed nie so effektief gebeur soos wat het moet nie, en dan is die volgende stap om te gaan om te sê, hoe fix ons dit? So die manier om het te fix is, jy moet het gaan regstel op die stelsel, jy moet het gaan regstel op die kontrakte, laat dit beperkend in die toekoms kan gebeur. Mens kan nie sê altyd, dit gaan nooit gebeur nie, maar dat dit so ver as moontlik verhoed word, om weer in die toekoms 'n uitdaging vir die mark te kan wees. Die volgende gedeelte is, ons het ook klomp vraag gekry oor JSE silo sertifikate. Daar was klomp vraag in term van, kan die sertifikate vervals word? Ons het selfs iemand gehad wat bewyse na ons toe gebring het om te sê, daar is moontlikheid dat die vervalste sertifikate vervals was voorheen. En ons het al die goed gaan analiseer. Ons het een spesiale vergadering geloods waar ons gaan sit het en gaan kyk het na die bewyse ook. Ongelukkig was dit geen konkrete bewyse. Dit was letterlik net iemand wat 'n dokument daaroor geskryf het, maar nie sy naam daarby wou sit nie, nie 'n beëdigde verklaring daaroor wou sit nie. So in daai opsig kan mens niks meer dit doen nie. Dit bly net 'n gerug. Maar nietemin het ons gesê, wel as iemand dit kan voorstel en iemand kan dit verdink, moet ons seker maak dat dit wel nie kan gebeur nie. So dan moet ons gaan seker maak dat die JSE als in plek het, so dat so iets dalk nie kan gebeur nie. So ons het outomaties dadelik begin konsulteer, weer eens met die JSE, en deel van die konsultasieproses het op 'n stadium een ding deurgekom om te sê, maar daar was die inspeksiediens van die JSE, doen nie net vir die JSE inspeksies nie, hulle doen ook vir ander maatskappye inspeksies, en ons het hulle genader en outomaties met hulle ook gekonsulteer, en gehoor hoe lyk die inspeksies, wat is hulle ervarings met inspeksies, kry hulle baie probleme, en hulle teruggekom na ons toe om te sê, daar is nie wesenlike probleme nie, en die maatskappye wat genoem is, hulle doen nog nie vir hulle inspeksies nie, hulle konsulteer hulle nog net, om moontlik in die toekoms inspeksies wel te kan doen.
Ons het dan ook met die JSE gesprekke. Nou, in die opzicht is het baie moeilik om een onafhankelijke studie zelf te doen van ons kant af, want jy het inlichting van die JSE af nodig, en jy het interpretaties ook van die JSE nodig. So, in so opzicht is die enigste een wat werkelijk een goeie studie daarvan kan doen, die JSE. So, ons het voorgestel, laat die JSE een onafhankelijke studie in term van dit doen, laat hulle seker maak, hulle geef iemand al die inlichting en laat die persoon dit deurgaan. Hulle het dit toe gedoen, hulle het op die ouend vir Chris Sturges gekies, wat voorheen by die JSE gewerk het, en die rede hoekom hulle hom gekies het, is want hy verstaan die Suid-Afrikaanse mark, hy verstaan die JSE-systeem, en hy verstaan die hele concept in term van hoe die goed werk. Hy het toe wel een studie gedoen, en ek sal so 'n bietjie later nou terugvoer oor dit ook gee. En dan het natuurlijk deel van die contractveranderinge, het ons daar specificaties ingesit van meer inspecties, van die risikovlaggies, om juist die type van goed te vermy. So, daar is voorbeelde hoe die Amerikaners dit in hulle systeem doen. Ons het daar goed so'n bietjie aangepas na Suid-Afrikaanse systeem toe en gesê, kan dit nie 'n moontlikheid by ons wees? En die JSE het nou net verder gegaan en het aangepas, so dat dit binnen hulle systeem werk. En dit was een van die voorstelle. So, as mens na die hele voorstelle kyk in term van certificate en vervalste certificate, omdat ons niks konkreet gehad het om te sê, hier is een bewys, dit is wat verkeerd gegaan het nie, het ons gegaan en gesê, kom ons gaan maak seker, die stelsel is nou op 'n plek, laat hy dit nie noodwendig toelaat nie. En daar waar hy dit kon toelaat, laat ons daar 'n paar blokke in die systeem sit, laat dit nie in die toekoms wel kan gebeur nie. Tesame met dit ook was daar toe nou baie vraag om te sê, as die JSE-sertifikaatsysteem moontlik verkeerd kan wees, hoe is ons seker die landse voorraad is reg? So hoe is ons seker die voorraad wat van ons maandeliks gegee word, is reg? Nou, wat daar gebeur is, ons het na SAGIS toe gegaan, nou ek wil net dit weer duidelik maak, is die JSE-silo-sertifikaatsysteem gaan oor die JSE-sertifikate, en het gaan oor die verhandeling van die JSE-sertifikate, waar fysische voorraad opgelever en ontvang word. So dit is een JSE-komponent. SAGIS gaan oor die vloei van graan in die systeem, en wat is ons voorraad in die systeem. So die twee is onafhankelijk van mekaar, en die een het nie een impak op die ander een nie. Alhoewel SAGIS die JSE-sertifikate kan gebruik as een verifikatie in hulle modelle, het dit nie een impak op die SAGIS syfers. En ons het toe vir SAGIS gesê, vir Nico Hawkins gesê, kom na ons toe, kom verduidelik vir ons precies hoe die systeme werk. Die ekonomiese span het deur al hulle systeme gegaan en seker gemaak die kredietwaardigheid is nog steeds in die systeem, laat al die blokkasies in plek is wat seker maak dat die inligting die korrekte inligting is. Ons het sodoende ook vir Nico en sy span gevra om ons by ons spesiale hoofbestuursvergadering vir ons te kom verduidelik hoe maak hulle seker alles is in plek en hoe maak hulle ook seker dat die systeem kredietwaardig is. En wat ons gedoen het ook om produsente te help om het te verstaan is, ons het 'n reeks van video's ook uitgesit waar die systeem verduidelik word. Daar was baie vraag om te sê, maar as die ouens die silo-sertifikate vervals, kan hulle net so wel vir die JSE SAGIS verkeerde syfers deurgee ook. Nou, SAGIS se hele systeem is so gebou dat hy werk op 'n in- en uitstelsels. So, met ander woorde, as jy hom verkeerd rapporteer, moet die ander ou wat aan die ander kant dit ontvang het, ook verkeerd rapporteer. En sodoende ook waar hy die produkte geproduseer het, ook verkeerd rapporteer, en deur die hele waardeketting tot aan die einde moet verkeerd gerapporteer word. En dit gegeewe dit, het SAGIS klomp systeme in plek om daar goed te verhoed. Nou, om net een klein voorbeeld, mens wil nou nie so lang daar aangaan nie, om een klein voorbeeld te noem is, die oomblik wat inligting ingedien word, by SAGIS kan een personeel lid nie eers daar inligting gaan verander nie. Dit moet goed gekeer word om te kan verander word, as daar fout op dit was. So die systeem is regtig kredietwaardig, dit word ook deur 'n onafhanklike auditmaatskappy word hulle prosesse getoets en gekyk dat dit wel in plek is. So gegeewe al die is ons
baie seker dat Sagese inligting korrek is en dat Sagese inligting wel reg deur die systeem gegee word. So as mens gaan kyk, die JSE-sertifikaatsysteem wat in die virtuele mark deel is, daai deel het ons klomp vrae oor gehad en het ons gesê, moet daar klomp veranderinge plaasvind, wat ons seker gemaak het, het ons gaan reg kry om daai veranderinge in plek te kry. En dan het ons gesê, aan die fysiese kant, wat die fysiese voorraad het, het ons al die nodige checks en balances gaan kyk, om seker te maak, daai goed is wel in plek. En ek sê weer in daai opsig is, Sagese is juist gevestig as 'n onafhanklike, nie winsgewende organisasie, wat die funksie juist net van daai het. Hulle, dit is nie deur in iemand se besit nie, dit is 'n onafhanklike organisasie, wat daai funksie en daai rol moet verrig. So as ek nou by die gevolgtrekking van dit kom, terugvoer in term van die verskillende ondersoeke, soos ek genoem het, van Graan SA se kant af het ons ekonomiese ondersoeke gedoen. So die eerste een met die uitlaai en die uitlaai uitdagings wat ons gehad het, is die eerste een het aangedui dat daar baie hoë konsentrasievlakke was. So wat gebeur het is die oomblik toe ons lae voorrade het, het meeste van die voorrade in spesifieke silo's gelê. En wat outomaties beteken, dit vat langer om uit die silo's uit te lewer, omdat die hele mark by 'n kleiner hoeveelheid wou voorraad hê. Die volgende gedeelte is, ons het in 'n seisoen wat ons gradering probleme gehad het, meer as ander seisoene, en ons het lae voorrade gehad, en die lae voorrade was bloot 'n ding van, ons het goeie uitvoere, onverwagse goeie uitvoere gehad, wat die mark die vraag skerp laat styg het, en dan het ons ook binne in ons menslike verbruiksmark het ons ook rekordvlakke en groot stygings gehad wat baie van die vraag opgeëet het en wat ook baie van die voorraad opgeëet het en beteken het is, ons het 'n goeie vraag vir die jaar gehad en dit het beteken teen die einde van die bemarkingsseisoen het ons beperkte voorrade gehad wat daar gebly het. Nou die vraag bly altyd, en hierdie een is nie een wat 'n ou regtig kan bewys nie, is was die gradering 100% reg gedoen gewees, was daar maatskappye wat dalk produsente tegemoet gekom het en op die einde van die dag was die gradering op die ou einde wat oorgebly het nie wenslik nie. Nou daai ene is nie een wat 'n ou kan bewys nie, dit is nou maar een wat mens amper kan sê spekulasie en hang in die lig in daai opsigte. En dan, as mens gaan kyk, in term van die vraag wat gevra was en die groot bekommernis in die mark, is die een hoofdoel was maar die mark wat in daai posisie was wat hy was, wat nou al hierdie probleme begin uitlig het, om te sê, kan die stelsel die mark hanteer soos wat hy uitgespeel het. So volgende, in term van die silo-sertifikate, in term van daar ook, ons het gevra gaan kyk na al die silo's wat wel gerapporteer is as probleme en gemaak seker daai silo's is reg, gaan doen die inspeksies op hulle en gaan trek die inspeksie verslag wat ook op hulle gedoen is. Nou as mens die verslag baie mooi gaan lees, sal mens sien dit was basies waar die meerderheid van die voorraad was in daai silo's wat tans in die land was ook. So daar was 11 gevalle wat ondersoek was. Van al die 11 gevalle was daar een geval wat 'n afwyking gehad het. En tans het die JSE daai ene het hulle gegaan en in 'n boete uitgesit oor dit. Die vraag is maar altyd, is die boete noemensens waardig of nie? Wat ek wel wil sê is, ons kry baie keer van produsente wat vir ons vra, nou wat doen ons nou met daai inligting? Nou ek wil dit baie duidelik maak en ek het seker gemaak dat ons dit weer bevestig het ook is. Dit is nie 'n verbreeking van die finansiële wetgewing nie. Dis 'n kontrakbreuk tussen die JSE en die silo-eienaar. So dit is 'n regskomponent tussen die JSE en die silo-eienaar. As dit 'n finansiële markoortreding was, dan sit 'n groter breë markding wat 'n ou meer drasties kan optree ook teen dit van 'n buitefaktor af. Wat ons kan doen is, ons kon baie meer druk op die JSE plaas, om te sê vir ons mark om reg te funksioneer, om vertroue en integriteit te hê, moet die systeem reg werk. En dis die deel waar ons baie tyd in belê het om te sê, kry die kontrakspesifikasies reg, kry die checks and balances reg, kry die inspeksies hoor, kry die risikovlaggies hoor, sodat ons seker is,
ons het nie noemenswaardige risiko's in die land. Ek wil net seker maak, ek verstaan ook reg nie, weet Dirk, ter wille van allemaal nie, die diensverskaffer wat naar die landbebezigheid in hierdie geval was, het ook die koper kon die regte product op die eind lever, hy het op 'n ander plek, so in beginsel was daar fout, dat sy records en dit wat op die sertifikaat was, nie dieselfde, dit was die oortreding, maar die koper het nergens ter gelei in die proces, verlies gelei nie, die landbebezigheid het op uit 'n ander plek uit voorsien, dis vir hom 'n verlies, maar nie, die koper is nie slechter afgewees nie. So Jannie, dis 'n baie moeilike vraag, en dis ek moet sê, baie van hierdie inligting kan eindelijk net die JSE in 'n mate gaan beantwoord nie, so waar die koper kom verloor het, is omdat hulle so lang gewag het om voorraad te kry, nie. Maar dit was nie net in die spesifieke geval nie, dit was met al die gevalle, weens die voorraad en die concentratie in die mark. Soos jy terecht sê, is daar was wel gelever gewees, die contract was toe nagegaan om die voorraad daar te hee. Die vraag is net, sou dit beskikbaar, betyds beskikbaar gewees het, goed, om die periode korter te maak, en dit kan ou nou nie sê, gegeewe die markpositie nie. Sê maar, Derek. Okay, farmers, Dirk spent a long time now saying a lot of stuff, and I think I'd like to just summarize it for you fairly briefly and fairly quickly. A lot of allegations were made, a lot of problems were identified, which brought the integrity of the market into question. Now, no market can function if people don't trust that market. So it was critically important for Grain SA to investigate that level of distrust and to investigate whether there was, what we can do or what the JSE should do in order to restore the trust and the integrity of the market. So all this that Dirk has explained now had that sole purpose in mind, to investigate whether there were any legitimate reasons to distrust the system, and where they are and where they were, to take corrective action to ensure that we can restore the integrity of our market so that our market can function properly. Ja, so die volgende gedeelte wat ek wil oorgesels is, en nou is die vraag is, kan moontlik in die toekoms wees so afwyking wees? En dis hoekom ons gegaan het en seker maak het, kom ons kry die reëls reg, kom ons kry die grys areas so minder grys as moontlik, en kom ons gaan kry ook die checks and balances met die risikovlaggies en daar goed in plek. Laat so iets minder moontlik is in die toekoms. Mens kan nooit sê dat het glad nie moontlik is. Gegewe Sages het ons ook gaan kyk weer, en die gevolgtrekking is, Sages is nog steeds onafhankelijk. Sages se prosedures en audits is in plek om seker te maak dat die inligting wel die werklike inligting is, en weer eens, om weer net te sê, is die sertifikate as hy vervals het, het nie 'n impak op die fisiese voorraad nie. Baie is daar om te sê, dit het 'n impak op die folio. Die oomblik as op die folio is, beteken het graan het beweeg, en dan tel Sages dit op in term van die manier hoe hulle voorrade tel. Die belangrikste vir ons was, in die toekoms moet ons dit beperk en verhoed. Nou, deel van dit was, deel van die proces wat ons gehad het, soos ek vroeger genoem het, is, ons het een speciale vergadering gehad, die persone wat vir ons het na tafel toe gebring het, om te sê, hier is vir ons bekommernisse, het ons toe gaan kyk, en ons het gesê, wel, hier is nou nog nie bewese bewyse om te kan sê, iemand het iets fout gedoen, en hy het spesifiek dit en dit fout gedoen, en die reël gebreek nie. En toe het ons gesê, daar om die tafel gesit en gesê, wat is die volgende stap? Wat kan mens doen as jy nou nie die gedeelte kan doen nie, wat kan die volgende doen? En die volgende is om die systeem te konsulteer, die systeem reg te maak, al dae te doen, en die belangrikste is, die toekoms moet reg wees. Ons kan probeer vervolg, maar as ons nie die regte bewyse het nie, gaan ons baie tyd daaraan spandeer, en moontlik tyd gemors het in plek van, om die toekoms reg te kry en seker te maak, dis reg. En dit was, daar het ons om 'n tafel saam besluit om te sê, dis die richting wat ons wil gaan, en dis precies die proces wat ons gevolg het. Ek dink baie belangrik vir ons as Graan SA ook is, die goed wat nou wel in plek gesit is, vir ons is het baie belangrik om te monitor en seker te maak, daai goed wat verander is, doen wel die doel waarvoor ons dit nou verander het, en ook die goed wat die JSE beloof het om in plek te sit, laat dit wel in plek kom. Van dit is al reeds in plek gesit, maar dit is vir ons belangrik om seker te maak, alles
word in plek gesit in term van dit om voorin toe te gaan. Kijk, ek wil nie daai punt, Jannie, as ek mag, nie daai punt ook druk. Daar is reeds goed in plek. So ons kan rapporteer dat van die maatreels, kom ons noem het dan regstellende maatreels, is reeds in plek gesit, is reeds uitgevoer. Ja. So daar is reeds verbetering inspecties. In die stelsel, daar is meer inspecties. En verstaan ek het recht, daar sal reeds versla oor die inspecties ook gepubliseer. Ja. So daar goed is in plek, dit is aan die gang. So op hierdie stadium het ons geen rede om te dink dat die JSA nie gehoor gee aan wat ons vereistes is. Ja, ek dink, Derek, om jou te antwoord, definitief is daar al goed wat nou in plek gesit is. Maar daar is nou ook, soos altyd maar met verandering, is daar verandering, en nou is die vraag, is daar verandering genoeg? So daar, ons het al klaar een paar goed geïdentificeer, om nog voorstelle te maak, om te sê, om het nog meer deursigtig te wees, doen die volgende nog by dit. So ons het nog kommentaar wat ons op van die goed lever, maar ek dink, dis die, om jou te antwoord, daar is al klaar veranderinge, en deel van die monitering is om te kyk, is daar veranderinge genoegsaam? Om het voorin toe te vat. So mens kan nie net aanvaar, dit is gedoen nie, maar deel van dit ook wil ek vir die producente sê, gaan kyk op die JSE se webtuiste, daai versla is daar, hulle sê precies hoeveel silo-sertifikate is uitgereik, by wat se silo's, daai silo-sertifikaat voorraad per silo, maak hulle bekend, hulle maak die inspecties, in term van tans, die inspectiedatums, nou ek denk, dis een waar ons bykie kommentaar wil lewer om te sê, moet nie net die inspectiedatum insit nie, geef ons net een kort opsomming van waar die uitslag ook was. Ja, dus binnen hulle beperkte raamwerk wat hulle mag in die publiek bekend maak, maar maak vir ons daarom net een gevolgtrekking sin, om te sê wat het is. En dis deel, so die verslag is daar om te sê, wanneer is inspecties gedoen? Maar daar is nou nog vir ons ontbreek, en dis nou iets wat ons gaan vra om te sê, sit daar vir ons by. Ja. Ek dink, wat julle regtig moet hoor vanmiddag, is, ouwens, toe die saak op die tafel gekom het, het ons nie oor die meriete daarvan, dit was so groot saak, dat ons het een groot klomp van Graan SA se hulpbronne, sy mense, sy leierskap, het allemaal met hierdie saak bezig geraak. Ongeag of ons nou geweet het, wat die uitslag daarvan gewees, want die meriete van die ding is baie groot. So, ek dink ook, boere moet nie dink, as daar een groot saak op ons tafel kom, ons sal sommer net lichtelik daar oor gaan nie. Maar ek dink net, Graan SA het ook een bepaalde stijl om te sê, jy weet, ons gaan eers seker maak, ons het die regte feite, dan gaan ons optree, en ons sal eers met ons vennote praat, ons wil met allemaal een langtermijn pad stap, ons gaan het binnen ons verhoudings doen, dit is hoekom ons die mense ken, dit is hoekom ons hulle gaan sien het. Maar jy moet nie aan daai goede dink, dat ons het nie baie gedoen nie. Hier was een klomp ure, ek wil sê, op een stadium het ons teedame selfs amper geweet, waarover praat ons in die kantore, omdat ons so baie daar gepraat. So, kom ons parkeer nou maar net asseblief een emosie, wat daar buitenkant mag wees, dat ons geen nie aan sulke belangrike goed aandacht nie. Dit is bloot nie waar nie, en ek wil jy weet in my kantoor wees, om dit vir my te kan kom sê, as jy sulke standpunte wil neem. So Dirk, baie dankie, ook vir jou en die span, en Loa en Corneille, allemaal wat daarmee bezig was, ons het groot waardering, baie van Derek se persoonlijke tyd het daar ingegaan, van die ouwens wat ons gehelp het, van die hoofbestuurslede ook. So ek dink net, kom ons hoor, hier was een probleem gewees, ons het die probleem gaan identificeer, waar is die probleem, ons het regstellings gemaakt, en nou moniteer ons, gaan het aan of gaan het nie aan nie. Hier was nie iets in plek wat gesê het, nou moet ons hof toe gaan, om een of ander iemand hof toe te vat nie, want in elk geval het ons nie ooreenkomst met die twee mense gehad, wat die specifieke saak ingehad het. So, kom ons, ons gaan net vir die kans gee om vraag te vraag, ook selfs oor hierdie saak as daar nog is, ons gaan dan eers oorgaan na tweede burning issue toe, en dis nou die hele ding oor die milligradering, ons het nou twee seisoene na mekaar gehad, waar die reen laat gekom het, en dit het kwaliteitsprobleme veroorzaak. Jonge, en as die papeters van die land begin kla op social media, dan moet jy nou weet, nou het jy moeilikheid, en ons het nou, allemaal is nou bezig om te kyk, jy weet, hoe meet die ou nou, hoe smaak pap, en hoe kook hy, en is het nou Eskom wat nou swakker krag gee, of weet, ek het op een stadium gedink selfs, dis nou al die vrouwens wat nou moet pap maak, wat by die huise geblei het, as gevolg van COVID, het al die mense wat gewoonlik gekom het om die pap te maak, nou nie gekom nie, en die vrouwens weet nie meer lekker om pap te maak, en nou kla hulle sommer net oor die gehalte, en daar wil die mans nou nie oor hulle vrouwens kla nie, maar nou kla hulle sommer oor die mieliepap gehalte, maar ons wil al hierdie goede bykie na kyk, maar een groot deel daarvan moet jy
gaan kyk, is die graderingsreels nog vandag reg en van toepassing? En ek dink vir ons, en dit sal Corneille nou bietjie oor praat, is, jy weet, is daar 'n stukkie wetenskap hier achter, of is dit nou sommer net iemand wat so en so daar oor voel of sê, en kan ons die feite op die tafel kry voordat ons een besluit neem? Want jy weet, as ons die graderingsreels verander, dan gaan iemand meer betaal, iemand gaan minder kry, of andersom. So, Corneille, kom ons sê gauw bietjie, ons is in een groot proces bezig met die gradering, vooral dan families in hierdie geval, as jy dan gauw vir ons bietjie kan sê, waar trek ons en wat is in die pipeline? Dankie, Jannie. Dus nou hier waar ek so gevra het, producent met asseblief julle hande opsteek, wie die afgelope seisoen graderingsprobleme gehad het, maar met die virtuele stelsel. Maar hulle kan maar hulle hande opsteek, dat ons hulle moet bietjie dop hou daar, wie allemaal hande opsteek. Ons praat nou wel vanmiddag met meer geelmielie producerende area, en ons weet, meeste van die graderingsprobleme was weer meer by witmielies gewees. Alhoewel daar in Paulse streek en Vrede weet ons, daar was droogte gewees die afgelope seisoen, en hulle het weer baie geelmielies gehad, wat hierdie sif geval het, wat afgegradeer is, maar is gesonde geelmielies, en ek weet in daai geval het die koöperasie na die seisoen die producente tot een mate daarvoor vergoed, want ek meen, dit is een gesonde geelmielie, hy het dieselfde nutriëntwaarde, as het nou witmielies is, is het nou iets heeltemal anders. Maar nou goed, ek het nou een skyfie so op van al die acties wat ons deurgegaan het, maar ek dink dit is een samenloop van omstandighede. Ons het nou traditioneel gesien, ons is nie eintlik een land wat graderingsprobleme het nie. As jy die stats gaan trek, wat Luan al baie vir ons gewys het, ons het die afgelope 10 jaar, het ons een gemiddeld van 95-96% se WM1's wat ons lever. Dus die afgelope 2 seisoene waar ons geweldige probleme veroorsaak het, en Janie het verwys na die later seisoen, dis baie streeksgebonde, tel ons op, baie producente sê dit is genetica gebonde ensovoorts. Maar in elk geval, so 2 jaar terug het daar een groep van die Mielieforum het begin onderzoek instel. Op die stadium was het nie eers Graan SA wat die gesprek naar die tafel toe gebring het nie, dit was die verwerkers, die veevoerouwens wat veranderinge voorgestel het. Baie van dit was kosmeties van die definities wat ons moet na kyk, maar van dit was ook draconies vir producente. So ons was geforceer om na die tafel toe te kom en die graderingsregulasies te herondersoek. Maar weer terug by die probleem, ek sal nou vir julle vertel wat die groter forum toe op die tafel gesit het en hoe Graan SA daar oor geredeneer het. Maar terug net by die witmielie graderingsprobleem. Ons het die hele aangeleentheid van die afgelope 2 jaar het ons met die industrie opgeneem. Ons het specifiek gaan kyk en ons het kundiges gaan intrek wat rarig met die gradering werk, wat gradeerders oplei. So ons het rarig die specialiste gaan consulteer. Ons het gekyk waar is die probleemareas, die grys areas waarvan ons praat, want ons het rarig ons producente gehoor, ons het die gevoel gekry waar vorige jare waar die gradeerder dalk een grensgeval hier en daar misgekyk het en het probeer in sy silo's probeer bestuur het, dat het hierdie afgelope 2 jaar nie so gebeur het nie. En ons het ons rol gesien om daai grys areas te probeer identificeer en uit die weg te ruim. So, ons het sekere voorstelle wat ons maak aan die gradering wat moontlik kan verander. Gedurende die seisoen het ons dat ons saam met hierdie spesialis video's maak om waar daar grys areas is, byvoorbeeld by verkleerde pitte, die geelbekkie soos het ons het noem, een video te maak om te onderskei wat is een geelbekkie, wat is een waterskade pit, wat is een rybeskadigde pit, om daai onderskei te kan maak. Want in die gradering, wat een komplekse stelsel is dit ook verskillend. Die een is een
defectieve put en die ander is nie noodwendig een defectieve put nie. Een verkleerde put kan bijvoorbeeld 25% verkleer wees voordat hy een defectieve put is. So, ons sien daar is grys areas waar ons moet werk en dit is wat ons op die tafel sit. So met die video's het ons probeer om ons lede een tool in die hand te gee, wanneer hy sien daar is een grensgeval, dat hy ook self kan kyk of dit reg gradeer is. Terzelfde tyd, omdat het so groot issue was, het ons vir 'n tydelike dispensasie gevra, kyk of al die ander rolspelers ons nie daarin sal ondersteun nie, want ons het vooral gesien met die eintlike relatiewe goeie seisoen wat ons in die witmielie areas gehad het, waar daar groot mieliepitte afgegradeer is wat bo op die sif lê as gevolg van die verklering. En ek meen, as ons die wit mieliegradering dieselfde as geel mieliegradering bo die sif kan kry, dan gaan baie van hierdie afgraderings nie gebeur nie. En dis nie asof die kwaliteit van die mielies noodwendig negatief beïnvloed nie. En daarmee saam het ons toe nou deur hierdie forum se werkgroep het ons voorgestel dat ons deur die SAGL 'n navorsingsstudie laat doen om te kyk of hierdie grys areas waarvan ons praat soos 'n verkleurde put 'n negatiewe impak het op die kwaliteit. Ons het vir mekaar gesê ons kan nie graderingsregulasies wat nou al vir so lank geldig is en baie deeglik nagevors is voordat dit in werking gestel is, sommer net verander oor 2 jaar se graderingsprobleem nie. Soos het mekaar gesê, as ons gradering wil verander, dan moet ons dit met wetenskap probeer bewys. En ons het toe die SAGL gevra om vir ons 'n studie te laat doen oor juist die waterbeskadigde putte en die verkleurde putte, om te kyk of daar werklik 'n kwaliteitsimpak is wanneer 'n put 'n sekere mate verkleur is. So die SAGL is goed op dreef met hierdie studie. Ons het geweldig gesukkel om die regte witmielie monsters te kry by die SAGL, want jy moes nou die verskillende defektiewe putte moes jy apart vir hulle kon gee. Dit help nie het 'n rybeskadigde put en 'n verkleurde put saam. Dit moet aparte monster wees om juist die verskillende defekte te kan meet in terme van kwaliteit. So, ons het uiteindelik die regte monsters gekry, die wat deel was van die insameling van monsters sal weet. Ons het bakkie vragte aangery na die SAGL toe, maar baie dankie vir almal wat ons gehelp het om monsters te kry. So uiteindelik, denk ek, het ons produsente vir ons gevra, ons moet kyk of ons die witmieliegradering dieselfde as geelmielies kan kry, juist oor die bo en onder die sif. Ek sal nou vir julle mooi skyfie wys van wat ek daarmee bedoel. Die kookkwaliteit het jy nou genoem, dis ook 'n probleem. Net om van die produsente te verduidelik, ons het verskriklik baie druk gekry van vooral die meelenaars af om te sê, hoor hier so, hier is nou iets fout met ons kwaliteit, die verbruikers kla dat hulle pap langer vat om gaar te raak. Ons het nou 'n spesialist langs my, Dr. Riemann, wat meer daaroor kan praat, maar ons moes weer eens die produsent se belang daar beskerm. Ewe skielik het ons hulle van hierdie kant af om te sê, maar dit is genetika, ons plan die verkeerde cultivars, omgewings wat impak speel, en ewe skielik is ons gekonfronteer met ouens wat sê, maar hoor hier so, julle te ver wegbeweeg na opbrengs toe en wegbeweeg van kwaliteit af. En weer eens moet ons dit wetenskaplik kan bewys. So, nie net kyk ons hoe ons produsente kan bevoordeel met gradering nie, maar ons moet ook tot 'n mate van die houe wat na ons toe kom probeer weghou, so goed as moontlik. So ons werk hard daaraan om te kan sê, ons gaan nie soos die koring ouens kan gaan na hoër kwaliteit toe, as ons nie eers weet, dit is die kwaliteit van die cultivars wat die probleem is. Ek dink, as ek nou sommer net so in die rede van Kornei, jy weet, in die 19, wat ook als, toe die koringraad toegemaak het, was valgetal vir die koring ouens, nou sal Neil
wat nou destijds koring geplant het, sal nou dit onthou, nee, toe die valgetal, as die valgetal laag is, dan kan hulle nie 'n broodbak aan meer, en ons moes groot klomp gymnastiek doen, en 'n klomp toetse doen, om dit op die einde te bewys. Nou lyk het vir my, is die een soortgelijke iets, wat nou aan die mieliekant kom, en ek bedoel, die ouwens moet ook nou, wat nou dink, hulle plant net geel mielies, en niks wit mielies nie, hulle moet nie verraas, wie ze daar nog op een stadium gaan hulle nog kom, en dan sê hulle, weet die vesel inhoud, of een of ander iets in die geel mielies, is nou ook een probleem, en ons ding is, om seker te maak, ons bly by die wetenskap, en ons kan nie verantwoordelikheid aanvaar vir die omgewing per se, as daar omgewingsinvloed is nie. As daar praktyke is wat ons toepas, of as cultivars, dan kan nou begin kyk of jy iets daaraan kan doen. Maar ek wil amper vir die boere in die Oos-Vrystaat, wat nou die ou koringraad moeilikheid van die valgetal, hierdie is amper een soortgelyke iets. Yes. Janie, as ek dalk kan bydra, precies wat Corneille gesê het is, toe ons 2 jaar terug al met die gradering onderhandelings begin het, was dit wat op die tafel gesit is, in een oormaat eindelijk negatieve producenten geweest. So deel was, hulle wou glad nie grasie gehad het vir verkleerde pitte nie. Hulle wou gehad het, dit moes helemaal verwyder word. So enige verkleerde pit moes afgetrek geword het. Dan was daar nie eers een grasie van die 25% nie. Dit moet alles verwyder word. Die giftige sade, sal die producenten onthou, een hele paar jaar terug, het ons die giftige sade se regulasies verander, gegewe wat wetenskap gesê het, maar ons kan klomp van die sade en die grasie op dit bietjie verslap vir producenten in daai opsig. Hier was weer gevra, sit dit terug na die strenge regulasies toe, sit al daai goed terug, en al hoe ons die goed kan redeneer en kan uitsit vir 'n bedryf is om te sê, kom ons sit die wetenskap op die tafel. Die oomblik as jy die wetenskap op die tafel sit, dan weet jy precies wat sy effekte, en dit was wat voorheen gewys was met daai studie. So die vraag is nou, nou moet die nuwe studie kom om die teendeel daar te bewys, om te sê, daar moet meer wees. En dan kan 'n ou oor debatteer. En dis hoekom ons deel van die onderhandelinge is, om te sê, nou moet ons die wetenskap opsit, en deel van ons redenasies was, baie van die waterbeskadigde en verklering goed, het nie een wesenlike impak op kwaliteit nie. So, kom ons gaan bepaal, wat is die impak op kwaliteit, en dan kan ons teruggaan na die rest van die bedryf, en hulle sê, hierdie veroorsaak astronomiese vraag en onduidelikhede binnen in die bedryf, en het het nie een werklike groot impak. So, kom ons verander, en ons haal het eerder uit die gradering uit, en ons het nie grys areas nie, maar dan weet ons wat reg is. Ek wil net weet wat ons net oor die mark so goed gesê het. Hierdie is een wesenlike ding, dit het wesenlike impak op die boerse sak. Ons kan nie luk raak, moet sommer net beskilligings omgaan en sê, right, verander dit of verander dat nie. Ons moet seker maak, ons doen nie regte goed, dat dit van verantwoordbaar is. En dit vat tyd, nee, om hierdie oefening te doen by die SAGL, dit vat tyd om die hele seisoen so goed te analyseer en te sê, het gevlekte pitte invloed op die kleerkwaliteit van mieliemeel. Dit is nie sommer net, jy druk 2 knoppies en dan spring daar antwoord met 'n checkerstrookie uit nie. Alright, Corneille, kom ons gaan aan. Dankie, Janie. Ek dink net, om by Dirk se laaste punt aan te sluit, die eerste gesprek en voorstel op die tafel van die veevoervervaardigers is, hoekom is daar 'n toelating vir verkeerde pitte? So ons moes eers daai beginsel vestig van, maar eintlik is 'n gekleerde pit nie 'n defektiewe pit nie. Waar hulle wou gehad het, enige verklering is 'n defektiewe pit. So, net om die dinamiek in die onderhandeling van binnen in 'n waardeketting, is nie net 'n produsent nie, dit is die hele waardeketting wat oor die kwaliteit van 'n produk en wat die verbruiker wil hê, te onderhandel. So, Dirk het nou hierna verwys, hierso wys ek net vir julle paar van die voorstelle wat die bedryf gebring het, en daar was nou regtig 'n paar definisieveranderings wat eintlik maklik was om te ondersteun. Die vyfde een is nou die verkleerde pitte en waterskade wat 25% nou toelaatbaar is, maar daar as julle sien, die ander kant van die bedryf wou dit remove het. Ons het dit nie, kon het nie ondersteun nie, dit sou net te veel ons producente benadeel het, en ons het toe die SAGL studie aangevra. Koffiesteind, maiskinnels, is iets wat hulle ook gesê het, een defektiewe pit moet wees. Weereens het Graan SA gesê, kom ons doen die onderzoek,
Hulle het twee voorbeelde gehad in die afgelope hoeveel jaar en hulle wou die graderingsregulasie vir dit verander en ons kan nie dit toelaat. Selfde met heat damage, oxidation het ons ondersteun, die pink maiskernels, wat in die verlede een groot probleem was, is nie meer een probleem nie, so ons kan dit verwyder. En Dirk het genoem van die giftige sade wat hulle wou deel maak, wat ons nie kan ondersteun nie, en mycotoxine. Ek dink dit is twee groot sake wat ons moes onderhandel en teenstaan, dat het nie in die graderingsregulasie inkom. En soos jy gesê, hectoliter massa, daar is baie ouens wat beweer dat hectoliter massa en jou uitmaal percentage het een baie goeie korrelasie, en ons het ook daar gevra vir 'n bykomende studie. Dan my laaste skyfie, denk ek, oor gradering. Ek denk, hierheen gaan om baie beter wys. Dit is nou wat ek bedoel het van om die witmilie gradering dieselfde te kry, bo en onder die sif as geelmilies. En van ons producente meen dat die graderingsprobleem wat ons die afgelope jaar, 2 jaar gehad het, gaan grootliks uitgesorteer word as ons dit kan regkry. Goed, baie dankie Corney. Ek dink, jy moet baie mooi hoor, hier is 'n klomp werk wat moet gedoen word, en ek het my altyd net weer gevat, as jy sê, daar is 95% WM1's, en iewers skielik maak die gradering, dat die selfde oes as jy hom oorgradeer het, 90% is, dan beteken dit, daar is 5% van ons totale tonnemaat, wat dan nie meer een volprys gaan kry nie, maar een WM2 prys gaan kry, en dit is die finansiële impak vir een producent, en daarom kan ons nie sommer net lichtelik oor hierdie goed gaan nie. Ouens, en ek dink, jy weet, in die milieraadse dag was die producente altyd die meerderheid, ek het nou in die daad, ek aan die minderheidstafel gesit, en as die meerderheid besluit het wat word gebeur, dan was dit die besluit wat geval het. Maar vandag is dit nie so nie. Ons kan nie, laat die markt vir ons net eenvoudig dikteer en sê, julle moet dit so doen nie, maar ons kan ook nie net hier sit en sê, hoorie, ons wil net A, B en C in plek hee, en ons sal maar wacht tot die volgende goed wat julle oor worry. Ons kan nie dit eenzijdig verander nie. En daarom is dit hierdie processe in plek, en ek weet baie keer, dit is die ongeduld dat daar by boere is, want ons nou een probleem, maak jy goed reg. Nou ja, as ons nog geweet het, elke keer, weet wat die 2 seisoene gaan laat wees, en wanneer gaan die probleme kom, dan sal mens seker dit kon vooruit doen, maar dit weet ons nou nie. So, ouwens, dit is wat die gradering aan betref, jy sal hoor, die miliebedrijf is hier het klompie goed aan die gang, wat vooral eindelijk maar meer na die wit milieproducente se kant toe is. So, ons gaan nou, Dirk, jy wil nog iets bijvoeg? Ja, Jannie, net dalk een laaste een is, ek denk, Corney het mooi verduidelik oor die sif gedeelte, en het ons begin onderhandel het, was het net die onderste deel van die sif wat hulle wou verander het. Ja. En wat dit beteken is, die producente sou baie slechter afgewees het. En ons het geargumenteer om te sê, as jy die sif verander, kan jy nie net die onderste een verander, maar die boonste een ook verander, wat het weer dan nou bykie beter in term van balansering doen, en eindelijk vir een voordeel vir producente is. Die tweede gedeelte wat ek wil noem is, een is, mens kan nie binnen in een bemarkingsseisoen een gradering gaan verander nie. Ons het het gesien binnen in die wintergraanbedrijf, toe ons dit noodgedwonge moes doen in term van, omdat die specificaties nie in tyd afgekondig was nie, het het baie verwarring, baie goed veroorsaak, wat gemaakt het, dat die koringbedrijf vir tenminste 3 weke amper stil gaan staan. En dis die selfde hierso, so ons kan al die goed nou kry, maar ons gaan het nie binnen in een bemarkingsseisoen kan verander nie. Jy moet eers wacht, laat die bemarkingsseisoen klaar is, voor jy dit moontlik in kan kry. Die tweede een, hoekom ek sê moontlik is, as jy graderingreëls onderhandel, dan moet die hele bedrijf saamstem om te sê, dis wat ons doen. Dan word het gegee na die minister toe, vir goedkeuring in die wetgeving in. En die oomblik wanneer ons nie saamstem nie, dan keer die minister dit nie goed nie. En dis die tweede gedeelte. So, die proces vat ook tyd. Ons weet, as ons verandering in regulasies deursit, of verandering in wetgevings, vat het een ruk voordat het eers afgekeer is. En dan, dit is as allemaal saamstem. As daar nie saamgestem word nie, dan word het bloot net nie gedoen totdat daar consensus bereik word. Maar kom ons probeer die boere help. Ek sien Alani vraag daar, hoe lang gaan hierdie goed nou vat? Kom ons sê, wanneer moet die navorsing klaar wees? Hulle het nou verlede seisoen so goed gevat, die navorsing behoort eindelijk eerst daag slaag te wees. Maar dan moet jy amper sê, ek weet nie of ons binnen 6 maanden gaan consensus kry oor hierdie goed nie. Dit vat een bykie tyd, want dan allemaal moet nou teruggaan na sy constituency toe.
En als ons dit recht krijgt, dan stuur ons het nou vir die minister, en dan vat het hulle dalk ook nog 6 maanden, en dan keer hulle dit goed voor die volgende seisoen. Want zoals je zegt, je kan nie in die middel van die seisoen verander nie, want ek het nou ingeneem as een WM1, nou kan ek nie een ander type ding uitlaai nie. So, ons praat nie sommer net van een jaar nie. Dus die vroegste wat jy die nieuwe regulatie gaan in plek hê, is oor in die seisoen na hierdie en wat kom. Is ek reg? So jy praat nou van, kom ons gaan het weer 23ste seisoen toe. Om het dan kort makkelijk te verduidelik, Jannie, hierdie oes wat ons nou gaan oes, ja. Jy gaan het nie in hierdie oes recht krijg nie. Al krijg ek môre consensus, en ek stuur het môre deur, ja. Gaan ek het nie vir die oes wat ons nou gaan oes, enigszins recht krijg, en ek sou dit ook nie December recht gekry het, as ek December antwoord gehad het. Ek gaan het eerst vir die oes wat in die volgende jaar geoes kan word, moontlik kan recht krijg, as als goed verloop. En ons het al beleef dat die oomblik wanneer hy goed gepubliseer moet word, dit vat tyd. Ja, ek hoor nou weer, soos omdat die government drukker is ook nou stikkend of iets, oor vrijdag se goed wat nie verskyn het nie. Derek? Ja, ek denk baie belangrike ding om te verstaan in hierdie proces is, dit gaan nou lang neem en alles, maar wat maak die boere seer in die proces? Wanneer die gradering nie konsekwent is nie, met ander woorde, my waardaag by Silo X se skaal op, en hy word gradeer graad 3, en ek vervies my, en ek sê vir die trekker, gaan na die volgende silo toe, en hy kom by die volgende silo aan, en dan word hy graad 1 gegradeer. Ek meen, dan is die hele systeem, ons dink die integriteit van die mark is in twyfel. Hier is een geval waar niemand glo enig iets meer nie. So dis precies diezelfde ding. Die integriteit van die graderingsstelsel is nou in twyfel getrek. So die vinnigste en die, wat ons vir die producente iets konkreet kan doen, is om alles te kan doen wat ons kan verseker, dat die gradering waar dit plaasvind, konsekwent is. Nou, ek weet van gevalle in die Wes-Vrystaat vir die afgelope seisoen, waar hulle die kundiges gaan haal het om hierdie konsekwentheid te bewys en toe die boere aanvaar, dis wat die graad is, ja. Dan is dit die graad. Jy kan nou niks daaromtrent doen nie. 8 tonne hektaar van een graad 3 is nog steeds baie meer werd as 4 tonne hektaar van een graad 1. Jy weet, so die boere aanvaar, maar dit moet konsekwent wees. Dis die onkonsekwentheid van gradering wat boere die joos in maak. En ons moet dit probeer vinnig regstel. Ek dink ons kan dit binnen die, ons kan groot vooruitgang daar bewerkstellig in die volgende seisoen. Ek kan nie meer saand om Derek stem nie. Ek dink net, Jannie, dit is nou juist wat ons onderzoeke saam met die kundiges uitgewys het. Ons moet hard werk om hierdie grys areas uit die weg te ry. Want ek meen, een persoon se oog, kyk ook anders na Amelie. Ek meen dit, as ek gradeer, gaan ek dalk iets anders te sien as een verkleerde pit, of die 25% lyk vir my soos 35% en dan is dit een gebrekkige pit. So, dit is hoekom ons vir mekaar sê, ons moet wetenskaplik kan bewys dat die grys areas eintlik nie een graderingsprobleem is. En as ons die antwoord het, dan kan ons gradering op een makkeliker voeting sit. Ek het mooi vir hierdie antwoord gecoach, hulle moet nie te lang praat oor hierdie subject, maar jy kan hoor as die passie inskop, dan wil al die antwoorde kom en verduidelik waarmee is ons besig. So, kom ons stap af van die gradering nou af, ons gaan nou weer vir die ons kans gee, as daar nog vraag specifiek, laat ons oor die differentiaal praat, nou ek weet die passie is nou nie so hoog oor die, nee, kom ons hanteer die differentiaal, en dan gaan ek vir Mieke net vraag, om vir ons een bykie te verduidelik, waar trek ons met die milie navorsing, of die navorsing wat eindelijk, en ek dink soja is ook nie, gaan jy so bykie daar oor ook kan praat, Dirk, so, kom ons. Dankie Jannie, ek moet sê, ons het, toe ons nou ons mikrofoontjies hier opsit, die ou wat die mikrofoone opsit, vraag toe automatisch dadelijk vir my, wat is niet op die differentiaal, en wat gaan ons vandag oor die differentiaal praat? So ek moet sê, dit was net weer eens vir my een bewys om te sê, dit is nie dat die ding nie op ons tafel is nie, ek het toe maar gespot en vir hom gesê, gaan jy vir ons bykie gesels vandag, toe sê, hy sal net sy notas moet kry. So dit is definitief, soos jy sê, Jannie, dit is een ding wat bly aan die gang kom, en ek dink, sedert ek begin het by Graan SA, het ons gesê, kom ons gaan vind bykie
inlichting, statistieke, kom ons gaan probeer bykie met data werk, kom ons gaan probeer iets kry wat een werkbare systeem is, wat voor en toe kan gaan, en wat die systeem so meer is, so effectief as moontlik kan wees. Nou, ons het begin om die verwerkingscijfers per provincie te kry. Dit het ons nie gehad nie. So, ons het gesê, kom ons gaan kry die cijfers, en kyk ons allemaal het weer die market geskuif, maar kom ons gaan kry die inlichting, te sê, dit bevestig die market geskuif. En dan begin ons met al die goeders werk. En ons, so het ons regtig al vir 'n hele paar jaar goeie inlichting by mekaar gehad, goeie nuwe redenasies begin vestig, en die mark ook gekry om daaroor te praat, want een ding wat ek geleer het met die ding is, dit help nie net Graan SA praat die hele tyd hieroor nie. Die mark moet oor dit praat, en die mark moet saamstem oor dit. En wat ons op die ouwe en toe van reg gekry het, is toe ons met die soeboon differentiaal goed deurgekom het, nou ons het eerste een werkswinkel by die JSE gehad, een groot werkswinkel waar ons voorleggings gaan maak het om te sê, wat sien ons in die data en wat sien ons in die inlichting, dat daar nie een differentiaal moet wees nie. En dit was toe so goed gekeer op die einde van die dag, wat hulle nie een differentiaal in plek gesit het nie. Anders zou daar al heel wat vroeger een differentiaal op soeboone gewees het. Toewel wat die gevolg was daarvan is, heel wat later toe sê die JSE, maar kom ons doen een onafhankelijke studie. Hulle het weer vir Prof. Roberts ingekry om een hele analyse te doen, en hy het klomp goed tafel toe gebring, wat hy nog steeds gevoel het, die huidige systeem wat in plek is, is die systeem waar hy moet wees, en hy het ook gesê, daar moet op soeboone ding wees. Maar deel van sy studies en deel van sy redenasies wat hy ingesit het, het ook vir ons bykie nieuwe denkwijse gegee oor, wat se goed kan ons bykie nie tackle oor, en wat se nieuwe goed kan ons aanvat in die proces. En sodoende het ons begin praat oor die goed, maar ook wat gebeur het is, ons het een van die Universiteit van die Vrystaat, sy docente wat my genader het en gesê het, hy het een aanvanklike gedagte oor hoe van die goed kan werk. Nou, ons het begin by uitvoerpariteite, en hoe uitvoerpariteite bereken word, en gegewe die methodiek van nuwe denkwijse het ons toe agtergekom, maar hier is een moontlike alternatief. En Johan Strauss het gesê, gee my bykie kans, hy wil teruggaan en hy wil toetse gaan doen en gaan speel. En hy het toe teruggekom na ons toe om te sê, hy dink hy het die alternatiewe systeem moontlik vir die differentiaal gekry. Nou, ons het toe lang tyd gespandeer om seker te maak, dit wat hy tafel toe bring is iets wat werkbaar is, dit is iets wat hy ou kan implementeer, dit is iets wat vir ou die mees effectiefste antwoord kan gee in term van 'n model. Nou, die deel wat ons altyd oor praat is baie van die producente sê, ek produceer my graan hier, ek lever het hier, dit gaan net van hier af om die hoek na die meele toe, en het kom nooit by Randfontein uit nie, maar ek word afgetrek in term van Randfontein. En dit het beteken, ons het klomp vraag gehad oor, word graan regtig die kortste routes vervoer, al die type van goed. Nou, wat die universiteitse model doen, is hy gaan bereken fisies die graan vloei in die land. So hy gaan kyk na term van vraag en aanbod in elke lokaliteit. So hy gaan vat elke lokaliteit se vraag en aanbod, en dan sê hy waantoe moet die goed beweeg. Maar hy gaan ook en sê waantoe moet dit beweeg teen die beste pryse. So menende, wat se meele sal van watter plek af aankoop om aankope te doen. En wat die model doen is, hy bereken dit die hele tyd oor die land, want as jy een siluse prys verander, affekteer hy allemaal sin andersins. So hy toets die hele tyd elke een, totdat die model kom en sê, nou is daar stabilisering en niks verander nie, wat die equilibrium in ekonomiese term is nou is. Nou, vir die menslike brein klink het nou verskriklik, want ons praat van, hy doen in een sessie, doen hy oor 1 miljoen verskillende berekeninge. Nou, dit is letterlik, jy moet nou een toets en dan toets jy die ander een en so hardloop hy aan, totdat hy nou een deel het. En dit kan doen jy dier een wiskundige formule wat het hardloop. Nou, vir ons was belangrik, toe ons na die hele Robertson al die, het ons gesê, een van die groot punte vir ons is, nergens in die land kan jy teen 0 lever nie. So met ander woorde, as die differentiaal iewers verkeerd bereken was, wat heel moontlik is, omdat jy in die begin van die seisoen is en kwotasies kry en allerhande sulke goed, is daar nie met metode om hom reg te stel nie. So daar is nergens wat jy kan gaan lever om hom vir jouself as producent reg te stel en te sê, ok, ek sal die vervoer self soen toevat en dan sê hy 0 nie. Dit was vir ons die eerste een. Die tweede een is,
ons het gevoel die mark het geskuif, daar is nuwe dinamika in die mark, so daar moet so bietjie, daar kan nie net een enkel verwysingspunt wees. En daar is klomp voorbeelde in die wereld van die verskillende verwysingspunte waar die universiteit na gaan kyk het ook in die opsig. En dit was vir ons die twee belangrike komponente van een producentse oogpunt af, maar uit een systeem oogpunt uit het ons ook gesê, silo's moet nie herleverings hê nie. Nou wat die herleverings is, dis wanneer een silo in een ongunstige gebied is en die prijse is nie reg nie, en dis specifiek wat met die sojaboonmark gebeur het, wat prof Willem, ach, hoor my Willemse prof, hy sal nou op sy rug val, wat prof Roberts vir ons gewys het om te sê, sekere van die silo, van die sojaboon silo na jaar wat ons een surplus gehad het, het die hele tyd die herleverings gehad. En ons het al die goed in een model gaan vasvang om seker te maak, ons cover al die punte, ons het die model gaan toets met die werklike systeem, teenoor die geheide systeem, op een wetenskaplike basis, dat jy seker is, hy verifieer en hy geef jou dieselfde antwoorde as wat die systeem tans gee. En dan het ons om gaan toepas om te sê, kom ons gaan bereken die graanvloei. Nou, dit klink baie kompleks, is eintlik 'n baie eenvoudige model, maar dit klink baie kompleks in daai opsig. En ek wil weer vir die produsente sê, dis 'n nuwe alternatief wat ons kan gebruik, dis 'n effektiewe systeem wat ons kan gaan neersit, en vir die produsente is die belangrikste is, die beginpunt van die differentiaalberekening moet so naas moontlik aan die werklikheid wees. Waar tans is die systeem so dat die premies moet die regstellings doen. Nou ons wil hê dit moet van die begin af so naas moontlik wees en as die seisoen dan nou 'n verandering het, dan kan premies en daai goed dit altyd nog regstel. Maar 'n produsent het nie altyd die geleentheid om te deel in premies nie. Omdat ons mark 'n groot finansieringsmark is waar jy finansiering aan die begin van die seisoen nodig het. En dis ek om ons voel 'n afskop is juist die belangrikste gedeelte. Ek kan vir produsente sê, hulle kan gaan kyk na, ons het 'n webinar, ons het al klomp video's gemaak oor die systeem, en gaan kyk na daai goed, en as daar vraag is, of jy meer wil weet hoe dit werk, bel vir my of Loan, en ons gaan dit vir jou probeer so in een plein as moontlik manier verduidelik. Die tweede gedeelte is, ons het amptelik by die JSE dit ingedien ook, om deur die sojaboon forum, wat die normale strukture is, het ons seker gemaak, dis ingedien, ons het een proses gevolg om te sê, ons het met al die rolspelers getoets, so dat ons seker is, al die vrae wat daar oor kan wees, wel gedek is, in die manier hoe hy opgestel is. So ons het van financierders, recht deur met die hele waardeketting gaan konsulteer, en die bekommernisse gaan kyk, adresseer die model bekommernisse, adresseer die model die praktiese uitvoerbaarheid, al daai tipe van goed. So, die tweede rol nou is, ons het dit na die JSE toe gevat, Johan Strauss het dit in sy eie hoedanigheid al reeds November ook na die JSE toe gevat, en ons het nou amptelik gevra, dat ons wil terugvoer kry oor, dat hulle dit definitief vir ons ondersoek indien met dit, en dan vir ons terugvoer gee oor, dink hulle dit is 'n werkbare systeem of nie. Die JSE was toevallig in die vergadering ook gewees, en hulle het so ver gegaan om te sê, hulle sal die commitment maak, as dit 'n werkbare systeem is, sal hulle kyk om dit ook na ander gewasse toe te kan begin uitrol. So ons het regtig baie werk gedoen in term van die vordering van die, deel van die, van, soos ek vroeger genoem het, deel van die CEO gesprekke was om te sê, gin ons 'n kans om dalk iets niets op die tafel te sit. Laat ons dalk bietjie nie na die mark kyk, gegewe dat die mark oor hierdie aantal jare drasties verander het. En dis waar ons tans is, ek hoop regtig dat ons binnenkort terugvoer sal kry, ons het ook weer gevra vir werkswinkels met die JSE, so dat ons bietjie dit kan debatteer en kan seker maak, ons allemaal verstaan precies hoe die model werk. Omdat dit, ek wil amper sê, 180 grade skuif is van waar ons begin het. So ons het met 'n enkelpuntstelsel begin, ons het met 'n een verwysingspunt begin, en nou gaan ons na 'n multisysteem toe, so dit is 'n groot, ek wil amper sê, kopskuif. En ons moet seker maak dat allemaal die kopskuif verstaan, en vir ons is die belangrikheid, kom so naas moontlik aan die werklike mark, want dit is toch waar die prijse eintlik bepaal moet word. Baie dankie, Dirk.
Ek dink dis belangrik. Ek probeer nou maar net dink, jy weet, ek dink daar is vandag nog mense wat sukkel om die huidige differensiaal te verstaan. En nou sit ons bietjie dimensies by en verskillende punte, maar die bottom line vir my is hierdie ding wat jy sê van ons probeer die werklikheid reflekteer. Want 'n produsent moet op 'n manier sy produk by die mark kry. Dis net waar is sy mark, en as sy markie om die hoek is, dan moet dit reflekteer. Ek dink dis die punt wat jy maak. Het jy nog 'n stukkie by? Jannie, die laaste skyfie wat ek het is net so, ons het klomp vrae gehad oor die oomblik toe die lockdowns ons tref en die COVID regulasies ons tref, toe ons as Graan SA regtig ingespring om seker te maak ons graanprodusente is reg. Ons graanprodusente kan aangaan. Nou sal onthou dit was hierso vroeg in oestyd, so ons het baie moeite gedoen. Ons het self so ver gegaan om ander industrieë te help. Ek onthou 'n goeie voorbeeld van een wat ons opgelos het, wat Loan en Corney die heel dag op die foon was, om seker te maak dat daar 'n abnormale vrag konvooi kon plaasvind om 'n stroper van die hawe af en tot in Botawil te kon kry om seker te maak dat die produsent sy goed kan kry. Goed soos ons het seker gemaak dat die parte in die land kan inkom, sodat ons met ons normale bedrywighede kan aangaan. Ons het seker gemaak dat sekere besighede kan oop bly om ons produsente daai dienste te kan verskaf. En ons het regtig baie moeite in daai tydperk gedoen om seker te maak ons produsente word nie gestop by 'n padblokkade en nie verder kan gaan nie. Al daai tipe van goed. Ons het baie hard gewerk aan dit en ek dink produsente kan trots wees op daai. Party van die produsente weet dit nie eers nie. Dit is net in die agtergrond gedoen gewees. Maar natuurlik vir ons as organisasie is dit ook maar 'n knou gewees. Ons kon nie altyd in ons ontwikkelende landbougedeeltes kon ons nie altyd mentorskap programme doen nie, want ons kon nie altyd by die plase self uitkom nie. Ons kon nie opleiding doen nie. Ons skole program kon ons nie noodwendig doen nie, want die skole is nie daar nie. En vir ons 'n belangrike deel is, ons het daai kontak met die produsente verloor. Ja. Want ons kon nie altyd by die produsente uitkom nie. Ek onthou net toe dit uitgebreek het, toe was een van die boereverenigings waar ons was, het toe 'n uitbraak gehad, het ons almal gewonder, so, wat gebeur? Ek en Corney onthou dit goed. So dit was die dilemma gewees, en dit is vir ons 'n groot ding. Ons wil by produsente uitkom, ons wil met produsente kan praat en terugvoer kry. En gegeewe dit wil ek weer die uitnodiging doen is, produsente bel ons en gee vir ons die bekommernisse, praat met ons. As jy voel iets werk nie vir jou reg of het vat te lank, bel ons en vra ons, hoekom vat dit so lank, wat is die redes, wat kan ons doen? En dan gaan ons die inligting so goed as moontlik kan kry. En dis altyd goed om nuwe oplossings van produsente ook te kry wat ons vorentoe kan vat. Goed, baie dankie. Jannie, may I just summarize that also for our English farmers. What Dirk has just been sharing with us, obviously COVID-19 has had a massive impact on Grain SA and how we can service our farmers. We haven't been able to interact at the levels that we all are used to. Grain SA's mentors couldn't get to the farms. There've just been a lot of things. That being said, Grain SA has been an integral part of the mitigation of all these problems that could have prevented production from carrying on normally. We've had massive interaction with government departments and the likes to ensure that productivity could carry on. So the invitation is out there. Wherever you feel like there's a problem, wherever you feel like you have a question, please contact the office. I always also personally invite each and every one of the farmers, whether you're a member or not a member of Grain SA, you're more than welcome to contact me directly and we will answer your questions as best we can. So please, this is what Grain SA is about. We're about serving our farmers and ensuring that we can build a prosperous and profitable industry. Baie dankie. Jan, en dan, excuse, die laaste skyfie wat ek het is, jaarliks, soos jy weet, die heffings wat ons kry vanaf die gewasse wat ons help om die werk te kan doen waaroor ons gepraat het en seker te maak die produsente is volhoubaar. So hierdie is die voorgestelde heffings wat ons graag Kongres toe wil vat vir goedkeuring deur Kongres. Dis 'n normale
inflatie groei wat ons in die heffings ingesit het per gewas. En ek het net verwysingsraamwerk vir produsente. Die produsente sê altyd daar moet 'n duimreël wees dat hy nie meer as 0.1% van die prys van die gewas moet wees nie. Daar kan jy sien dis nog steeds binne daai maatreëls, maar ek het ook bygesit hoeveel maak dit uit van jou produksiekoste. So net om vir produsente te wys, dis 'n baie klein deel van die produksiekoste met regtig 'n goeie voordeel op die ou end van die dag in term van 'n return on investment. En ons het so jaar terug, as ek reg onthou, het ons 'n bietjie studie gaan doen om te sien wat is ander kommoditeite se heffings en waar lê ons. En ons het baie laer as enige van die ander kommoditeite gekom, selfs die kommoditeite wat statutêr is, wat beteken hulle kry alles in. Het was ons goed nog steeds baie laer op 'n waarde komponent gewees. Goed, baie dankie Dirk. Dankie ook vir daai werk wat julle doen oor die diferensiaal in die baie goed is insit. Jy weet, ek dink ander ons beurse uitsit en dan sê jy vir 'n ou wat 'n PhD doen, Mikkie, ek weet nie hoe lank jy gevat het nie, maar dan sê ons 3 jaar is 'n tyd, nee, ek bedoel Johannes ruk al aan die gang met hierdie goed. En is so belangrik dat ons onafhanklike mense kry om vir ons hierdie tipe goed te doen. Laat hulle nie net sê wel Graan SA die ding gekook en dit is hoekom my sis en so lyk nie. Mikkie, ons is nou by jou bietjie net so ons het navorsing strategies geweldig geskuif om te sê ons wil die kapasiteit op 'n ander plek kry, ons wil ander konsortiums bou. Gaan jy gou vir ons so min of meer sê waar trek ons met wat? Dankie Jannie. So die navorsingsspan koördineer nou al vir hele paar jaar navorsing vir graan en oliesade volgens strategiese prioriteite wat van belang is vir beide die regering en industrie. Die graannavorsingsprogram is deel van ons inisiatiewe om plantgesondheidsnavorsing of plant health research in Suid-Afrika baie uit te brei. So vandag wil ek net so oorsigtelik praat oor die graannavorsingsprogram, hoofsaaklik die hoekom, wie en wat dit vir produsente beteken. Sedert die navorsing by Graan SA begin het, was daar nog altyd 'n baie sterk fokus daarop om te sê kom ons gaan kry die nodige kapasiteit en heel beste ekspertise om te werk op die probleme wat vir produsente van belang is. Daarmee saam is daar ook raak gesien dat daar 'n groot geleentheid is vir universiteite om baie of wat aangesien hulle oor baie kennis, kapasiteit en infrastruktuur beskik, om baie meer en groter bydraes te lewer tot industrie-relevante navorsing. En so die droom van die graannavorsingsprogram begin vir universiteite om saam met al die ander rolspelers wat al reeds wesenlike bydraes maak tot die bedryf om saam te werk om net al die uitkomste vir produsente baie te verhoog. En hier het ons net 'n paar van die strategiese doelwitte gelys en die eerste is om baie meer samesprekings tussen universiteite en graanbelanghebbendes moontlik te maak. En dit is spesifiek om seker te maak dat die universiteite die belanghebbendes wat nou die regering en produsente insluit, te kan ondersteun deur navorsing en ook innovasie. 'n Tweede doelwit is om seker te maak dat daar meer samewerking tussen ons plaaslike universiteite is om seker te maak dat ons meer dat ons navorsingskapasiteit baie kan groei. 'n Derde doelwit en dit is nou die een wat vir produsente van die grootste belang is dat die navorsing wat gedoen word gefokus is op oplossings sodat dit regtig waarde kan toevoeg tot die industrie. Graan SA is een van die drywers van hierdie graannavorsingsprogram en dit is ons rol om seker te maak dat ons die behoeftes van produsente baie sterk dryf in hierdie program en seker maak dat dit aangespreek word deur die navorsing wat in hierdie program gedoen word. Ek en Stefan Links is ook nou hierdie jaar gesekondeer tot die Universiteit van Pretoria. En ons rol daar is om seker te maak dat ons ekstra kapasiteit tot die graannavorsingsprogram byvoeg sodat ons ook hierdie program verder kan dryf en kan vergroot binne in Suid-Afrika. Vir die aangaan sê gou bietjie net oor mind the gap daar bo regs, wat beteken dit? So dit is om seker te maak dat die navorsers by wat by die universiteit is wat baie geïsoleer is en baie ver verwyder is van die produsent dat hulle weet wat is daardie probleme wat die produsente ervaar op hulle plaasvak vlak. Okay, so dit is waarmee ons die navorsers wil rig is om die gaping tussen die boer en die navorser so klein as moontlik te kry. Dankie. Die navorsingsprogram is amptelik laas jaar geloods, maar daar's al reeds 'n hele paar projekte wat in proses is.
En ek wil vandag net so 'n bietjie stilstaan by die diagnostiese dienste wat ook beskikbaar is vir produsente. En dit is regtig vir enige iemand en vir almal beskikbaar as jy enige identifisering van peste of siektes gedoen wil hê. Jy kan my direk kontak of selfs ook vir Pietro Fourie. Maar in kort, hoe die diens werk is dat 'n fisiese monster ingestuur word na die universiteit toe. Ons sal dan ook vra vir addisionele inligting soos om simptome te beskryf of om foto's by te sit. En nadat die analises gedoen is, sal die produsent dan 'n verslag ontvang wat die resultate nou uitlê. Ander fokusareas wat binne die graannavorsingsprogram is op plantgesondheid en spesifiek hoe dit nou geaffekteer word deur peste en siektes en ook om te kyk hoe kan ons produsente resilient maak teen die korttermyn en die langtermyn verwagte impakte van klimaatsverandering. So kan ons seker maak dat oor 10 en 50 jaar dat produsente nog sustainable kan boer. Hierdie program is ook regtig moontlik gemaak deur die samewerking tussen industrie, regering en navorsingsinstituie. En te midde van al die slegte goed wat ons baie keer hoor in die nuus, is ons as navorsingsspan baie bevoorreg om te kan sê dat ons wonderlike verhoudings het met die regering en veral met die departement van wetenskap en innovasie wat baie ondersteuning aan nie net die graannavorsingsprogram nie, maar ook aan ons hele navorsingsportfolio gee. Die Universiteit van Pretoria en die Universiteit van Vrystaat is die aanvanklike akademiese partners wat betrokke is by die graannavorsingsprogram, maar ons sal aanhou om ander ook te betrek en baie belangrik, ons gaan ook uit spesifiek en gaan kyk waar is die beste kapasiteit, waar is die kapasiteit wat ons nodig het vir ons projekte en ons maak hulle deel daarvan sodat ons die heel beste uitkomste kan lewer. Daar is redelik baie strategiese partners wat al reeds deel is van hierdie program en sonder hulle inkoop en ondersteuning sal hierdie ook nie moontlik wees nie. En dis nou nie presies hier gelys nie, maar ons sien ook dat produsente is net meer as beneficiaries van hierdie program. So ons nooi hulle regtig uit om direk deel te neem deur gebruik te maak van die diagnostiese dienste en ook met ons in kontak te kom wanneer jy enige spesifieke probleme het wat jy onder ons aandag wil bring. Goed, ek wil direk, weet nie of jy gou iets wil sê vir al oor die diagnostiese dienste, miskien net weer 'n Engelse ding ook hier gooi, maar ek wil tog net noem, nee, ons het baie moeite gedoen die afgelope 10 jaar om ons navorsing te herposisioneer. Ons het gesien daar was sekere tekortkominge in ons stelsel gewees, daar was kapasiteite wat nie daar was nie, die LNR het 'n nuwe fokuspunt gekry, want toe hulle beweeg het, en ons het vir mekaar gesê, iewerste moet ons, om ons volhoubaarheid te laat groei, moet ons navorsingskapasiteit elders vestig, ons moet ook seker maak, die beste ouens in die land is besig met, kom ons sê, alwurm navorsing, en ons het hulle aan mekaar gekoppel, maak nie saak waar hulle sit nie, en ons befondsingsmodel het dit soontoe gevat om te sê, as julle wil geld hê vir navorsing oor alwurm, werk jy in hierdie konsortium saam. En ons het klomp sukkers aan die gang, en ek dink ons het regtig nou by 'n punt gekom wat ons daai produk neer kan sit op die tafel, ons kan hom oordentlik definieer en sê, dit is hoe hy werk, dit is hoe hy lyk, en nou het ons 'n klomp kapasiteit onderrig gesit, selfs met beurse, om ouens te nie in te bring binne in die stelsel. En ek het vir mense vertel die ander dag, was ek op 'n Zoom gewees van seker, toe ons hierdie ding gelons het, seker 60 mense, en 'n klomp studente het elkeen verduidelik waarmee is hulle besig, en ek was so beïndruk met die jong mense wat in ons bedryf besig is om te groei en te belê met hulle kennis en vaardighede om te sê, waarheen vat ons hierdie industrie? En ek het nou, wat nou deel is van die oorhoofse, hierdie masterplan development wat ons nou doen vir die saam met die regering, julle, as ek die benchmark kyk van die graanbedryf, hoeveel PhD's en MSc's produseer ons, as ek het nou so kan noem, dit klink vreeslik, lewer ons nou af, in die stelsel op die oomblik, vergeleke met, kom ons sê, die veebedryf en die vrugtebedryf, dan het ons regtig iets reg gedoen, want ons is besig om hulle ver vooruit te gaan, om seker te maak, ons volhoubaarheid word met navorsing geondersteun. So ek is baie trots op die span, en ek hou daarvan dat hulle oor die mind the gap het, ek het al soveel lesse geleer, dat hulle nou tot op hulle slide sit, asof het 'n logo is. Maar dit is so belangrik vir ons, om seker te maak, dit wat jy op die grond probleem het, is dit waarmee hulle self besig hou, en die oplossings daarvan vorentoe. Oor die diagnostic services, ja, kan jy gou sê, meneer. Farmers, I think the best way I can explain it is by example. When I was a youngster,
out of Agricultural College, 1983. I planted my first maize crop, and there was a little patch of maize that didn't look right, looked different. And I had the privilege of picking up the phone and phoning somebody in Potchefstroom at the ARC. And in the next day, there was a team of researchers on the farm that took the samples, and within a week, I had answers of what the issue was. And it was just so efficient. It was world class, and it was just you know, a privilege to experience. So as time went by, as Yanni says, about 10 years ago, Grain SA was acutely aware of the fact that our research capacity, that privilege that I had as a young farmer, didn't exist anymore. Just the level of service delivery, the level of research, the capacity just simply didn't exist anymore. As Yanni said, there'd been a shift in focus. For whatever reason, that doesn't matter. But as industry, and particularly as Grain SA, we felt it critically important that we reposition ourselves, that we can restore and build out that type of service. And this is where the diagnostic services that Yanni's talking about come from. Now, you have the privilege at any time now to pick up the phone and get hold of Mickey, get hold of Pietro, and whatever problem you have on your farm, put it on the table and you will have some researcher, well, in fact, not some researcher, you'll have the best research capacity in the country, if not internationally, at your fingertips, available to help you to sort out your problem. So this is actually quite phenomenal if you think about it. So again, an invitation to all of you, aan al ons producente, asseblief, hier is nou weer 'n geleentheid waar jy enige probleem wat jy in jou produksieprosesse mag hê om dit op die tafel te kry. Gebruik dit asseblief. Goed, baie dankie Derek. En ouens, toe ons sulke goed soos hierdie groot probleme wat sclerotinia vir ons veroorsaak het, ons het 'n hele netwerk gaan bou. Ons het ekstra beurse gaan sit om meer studente te kry om meer van hierdie ding te leer. Ons het ouens wat besig is om navorsing te doen. Ek weet Mickey het self al ook 'n klomp desktop research gaan doen om seker te maak ons weet wat ons alles al van sclerotinia weet, wat ons daarmee kan doen en ons moet 'n oplossing daarvoor kry. Hier's 'n klomp tonne wat verlore gaan, maak nie saak en wat 'n produkkie praat nie, wat ons voor antwoorde gaan moet kry en dit is waarmee hulle besig is. Ons gaan nou gou 'n 10 minute breek vir julle gee. Vir die wat nie in lyse mag rook nie, julle kan nou buitekant gaan rook. Richard rook, ek weet ook nie waar rook hy deesdae nie, maar goed, kom ons vat gou 'n breek vir 10 minute en dan gaan ons vir julle kans gee om vrae te vra, so julle kan dit gerus optik en dan gaan ons in die ateljee dit kry en as jy jou hand opsteek, gaan ons jou inlaat op Zoom dat jy vir ons jou opmerkings kan maak of jou vrae kan vra. Oor dit wat ons so ver gepraat het. En dan die laaste deel gaan dan net wees om te sê, waar is Graan Suid-Afrika strategies op pad heen en 'n bietjie oor die toekoms wat dit allemaal tref. So, byt vast saam met ons, ek dink het gaan goed so ver, ek weet nie of daar activiteit is nie, ek sien maar min goed op die skerm, dit is een baie stil groepie hierdie. As julle nie kan tik nie, kry jy iemand wat kan tik. Nie, is reg, kom ons vat 'n 10 minute breek. Ek dink, kom ons begin so, net so voor 10 voor, nee, wat is dit nou, 48. Kom ons sê nou maar 3:48 as dit reg is, as julle vir ons net daar op die skerm sit. Baie dankie.
Goeiedag, my naam is Ion Gerber en ek is van Koper Guarantee. Koper Guarantee is 'n geregistreerde korttermynversekeraar wat 'n baie unieke benadering het tot risiko-oordrag. Risikobestuur is vir ons baie belangrik en ons glo dat kliënte baie waarde kan toevoeg om 'n bietjie dieper ontleding te doen van hulle risiko's om te verseker dat jou risiko's kan begin omskep in volhoubare welvaart. Koper Guarantee se produk dien as selfversekeringsfonds en skep die geleentheid om verskeie risiko's te bestuur in die lang en kort termyn, as ook om finansiële hulp te ontvang vir die besigheid in die moeilike tye. Premies wat betaal op die polis akkumuleer in jou eie risikobestuurfonds wat kan gebruik word om enige besigheidsrisiko te bestuur. Indien daar geen eise is nie, bou jy steeds jou eie fondse. Risiko bly die kern in die uitreiking van die polis. En indien die polis reg aangewend word, hou dit ook vir die polishouer belastingvoordele in. Die standaardproduk gee vir die kliënt 20% se addisionele risiko-oordrag. Wat dit beteken is vir elke R1 wat die polishouer byvoeg, gee Koper Guarantee 20% se addisionele dekking in katastrofegevalle. Die 20% se addisionele dekking kan ook vermeerder word na aanleiding van die kliënt se spesifieke behoeftes. Graan SA se lede kan hierdie produk aanwend teen spesiale tariewe en klomp addisionele voordele. Die produk is ontwerp om langtermyn winsgewendheid te bevorder en risiko's meer effektief te kan bestuur. Dit beteken in die goeie jare waar daar winste gemaak word, kan fondse in 'n voorbelaste risikobestuurfonds te plaas en dit dan aan te wend in die jare wat dit moeiliker gaan. Hierdie risikobestuurfonds bied die voordele wat 'n besigheid in 'n tweede asem kan gee tydens die afswaai van 'n besigheidssiklus. Polishouers word ook vergoed vir goeie risikobestuur deur middel van 'n kompeterende geenhuisbonus wat verdien sal word op die positiewe balans van die risikobestuurfonds. 'n Eenmalige fooi is betaalbaar op alle nuwe premies vir die addisionele dekking en daar is geen maandelikse hernuwing of kansellasie fooie betaal word nie. Die fooi word gebaseer na aanleiding van die hoeveelheid dekking wat verlang word, as ook die risiko's wat onderskryf word. 'n Groot voordeel van die produk is die risikobestuurfonds kan as sekuriteit gebruik word waarteen daar 'n lening aangegaan kan word. 'n Maksimum van 90% van die fondswaarde kan geleen word teen rentekoerse so laag as prima minus 2. Hierdie skep die geleentheid vir die polishouer om steeds toegang tot sy kontantvloei te hê. So kontak ons gerus of besoek ons webwerf by koperguarantee.co.za of by 011-787-9019. Baie dankie dat ons gou net 'n bietjie kon benerek en 'n bietjie opstaan. En gou 'n bietjie kyk wie's almal op die call hierso. Ek gaan maar tog lyk my 'n bietjie onderlig gee. Daar op die Zoom onder is daar 'n reaction icon en as jy op hom klik kan jy jou hand opsteek. Dan kan ons sien jy wil iets sê of jy wil 'n spreekbeurt hê. So ons wil graag vir jou vra om asseblief deel te neem. Dit voel aan baie alleen om hier in die ateljee te sit. Jy weet, hier's nie baie mense hierso nie.
en dan om al hierdie goede te praten, en dan krijgen ze die reaksie nie. So die eerste persoon wat reg is, Maarten Jordaan, ons het jou gezien, ons gaat jou opzetten en dan als jij, hy is reg, so as jy gereed is, Maarten, kan jy solank jou vraag vraag of jou inzet maak asseblief. Sê maar vir ons sommer waar, of boer jy ook, dan help het ons allemaal. Maarten daar? Maarten, jy moet unmute. Maak het jou camera, jou camera actief en jou microfoon, dan kan het jou mooi hoor. Links onder staan microfoonkie. Ek het nou dag een hele paar customers gehad wat nie geweet het, hulle het hand opgesteek nie. En dan, as ons hulle roep, dan praat hulle met hulle vrouwens daar in die achtergrond. So, dit lyk my, Maarten, as jy reg is, is ons reg vir jou, maar het lyk my, ons kry jou nie, nou in die handen nie. Ek wil toch hoor, is daar nog iemand anderste wat wil opmerkings maak? Anderste gaan ons so lang vraag vir Jaco Breitenbach, of jy miskien net so iets wat wil sê, sommer net, hoe lyk het daar in jou streek? Hoe lyk die grane en die skades? Ek denk baie mense wil weet, hoe lyk die skade vandag? Misschien kan jy as Jaco Breitenbach vir ons kan opkom en Neil, jylle Paul, jylle moet reg wees asseblief om vir ons een bykie inzette te lever. Is daar een van hulle wat kan opkom? Kan jylle iemand opbring daar as vir ons? Jaco, as jy reg is, kan jy maar gesels, ons het jou. Ons sien hom nog nie. Jaco is so lief as doen. Ja, ja. Ons hoor nog nie vir Jaco nie. En ons het om nou dag so mooi sonder technische moeilijkheid gegaan, so helemaal nou vandag. Paul Korver, klink my juist, as jy reg is, kan jy ook probeer? Nee hoor, nou kry ons niemand in die handen nie. Goed, ek gaan vir die technische ons kans gee om dit vir ons uit te sorteer. Misschien moet ek dan maar die aanbieding doen, as hulle Alani, wees, allemaal is op? Nee, ek kan nie hoor nie. Paul is unmuted. Paul, praat jy daar? Oké, kom ons gaan so lang aan. Ek gaan dan misschien net die laaste aanbieding wat ons het vir u, is een bykie meer oor die strategische goede, en dan hoop ek die daai tyd gaat ons daar kie ouwens kan hoor in die atelier, as hulle vir ons kan opkom. So, ek het onlangs by die ons dagbestuur en hoofdbestuur vergaderings net so 10 goed uitgelig, wat miskien die belangrikste punte was vir Graan SA die afgelope ruk, om te sê waarmee ons nou op die oomblik bezig hou. So die eerste ene is, ouwens, julle weet nou allemaal, ons kon nie Nampo 20 hou nie, ons het aanvankelijk uitgestel, toe het ons weer die datum gemis met al die regulaties wat daar is, kon ons nie die geleentheid aanbied nie. Dit het 'n groot invloed op ons inkomste wat ons as organisatie genereer, en ons het op die ouwe einde in ons financiële jaar, wat September geëindig is, met die dat ons die Nampo kon hou nie, het ons so 17 miljoen rand verlies gemaakt. Nou, dit is iets wat ons uit die reserves uit kon dra. Ek denk boere ken die omstandighede van boerdery, en dat jy partyjare droogtejare het, en dat jy moet reserves opbou vir daai geleenthede, en dit het dan toe ook so gebeur, dat ons dit kan doen. Maar nou sit ons met 'n dilemma, dat ons met 'n hele jaar vooruit beplan, en hoe gaan ons nou maak, as ons weer nie in Nampo in 2021 kan hou nie. So ons het nou gesê, ons skuif weer uit, dis een van ons om ons risiko te hanteer, skuif ons dit uit Augustus maand toe, maar op die einde van die dag moet ons mekaar sê, daar is ook een moontlikheid, dat selfs dit nie kan gebeur nie. Nou, in daai geval, weet, hoe maak ons nou? Gaan ons weer een 17 miljoen rand verlies kan hanteer, en hoe sou mens dit kan doen? Is daar ander maniere wat ons die, en ons is al reeds bezig om kostes te sny en het klomp goed uit te haal, maar is daar ook iets wat ons kan doen aan Graan SA se inkomste kant? En ek gaan nou miskien so ietsie meer daar oor sê. Die tweede saakie handel nou maar oor die COVID beperking wat gemaakt het, dat ons nie meer soos nou fisies by u kan wees nie, en dan moet ons nou sê, wat gaan ons anders te doen om ons communicatie op te skerp, en ons het een klomp goed in plek gesit, hier is nou sulke kort videokies na elke vergadering, om seker te maak, die boodskappe kom by julle uit as lede,
as gewone leraar, so dat jy nie net iewers in die struktuur moet doen om te hoor wat aangaan nie. So daar is 'n klompie goede wat ons met kundiges praat oor wat kan ons doen as Graan SA om ook ons communicatie na lede te verbeter. En ek dink Dirk het ook in die begin gesê, die edge wat ons nog in hierdie dag en tyd het van technologie, is dat ons nog fysies met boere kontak het. En dit het nou ongelukkig baie skipbreek gelei met COVID en wat maak dat ons nie daar kan wees nie. En ek dink dit is hoekom ons waardeer as ouens partykeer net inbel of 'n e-mailkie stuur om nog kontak te hou ook van die boere se kant af. Selfs die oproepe ons waardeer ons baie wat nie noodwendig sê hoor ek het 'n probleem nie wat net vrou gaan het. Dan die derde punt hang nou maar baie saam met ons Nampo 21, maar iets gehoor wat Mikkie Hyman vir u sê, ons het 'n klomp projekte wat ons saam met die staat doen en waar hulle 'n klomp miljoene rande in landbounavorsing insit in graan in hierdie geval nou spesifiek. Maar hulle bly maar vir ons vra, waar is die boere se bydrae? Nou, dit is waar co-funding vandaan kom, en ek dink dit is belangrike goede vir ons hierdie, om seker te maak, ons eie fondse is op plekke waar ons kan 'n bydrae maak, al is dit nie op 'n rand tot rand basis, of 1 tot 10, of wat ook al, maar ons moet iets kan neersit, ons moet iets kan motiveer, en dit sal goed wees as ons organisasie in 'n plek is wat ons dit kan volhou. Dan het ek ook so 2 jaar terug vir die leierskap aangedui dat ek graag, wanneer ek 60 word, wil ek graag klaarmaak by Graan SA, en dit is nou hierdie jaar, word ek nou 60 jaar oud in Augustus maand, so ek is besig om die goed oor te gee, die bestuur is besig om te kyk, die leierskap nou om my te vervang dan op die einde van die dag, maar daar is 'n hele proses aan die gang rondom die vervanging in 'n nuwe CEO vir Graan SA spesifiek. En dan het ons nou laas jaar het Jane en Willie Kotse afgetree en uitgetree uit ons diens uit die by die Farmer Development kant. Ons dit het ons 'n hele jaar gevat om die regte persoon te kry en ons het nou iemand geïdentifiseer wat dan van die 1 Maart af dan sal optree as die bestuurder van ons Farmer Development program. So daai hele proses is afhandel, maar dit het 'n klomp tyd in beslag geneem omdat dit net baie moeiliker is om het handing te doen terwyl hierdie goede aan die gang is, en vir die hand liggende redes is mense baie, skuif baie moeiliker van een werk na ander werk, so hierdie was nou, kom ons sê, min of meer die interne type goed, dan in die laaste slide, oor ons strategiese goede, ons bly die heel tyd die boodskap kry oor ons marges wat onder druk is as graanbedryf, en ons kan nie net, kom ons sê, die traditionele gesprekke, ons moet al ons inset verskaffers oor die saadpryse, oor die kunsmispryse, oor die kunsmismonitering van die kwaliteit, en elke ander inset verskaffer het ons die hele tyd gesprekke, maar ons het ook op 'n stadium as leierskap gesê, maar iewerste moet ons daai gesprekke na ons inset verskaffers een vlak opvat. Ons wil selfs praat met ouens wat internasionaal na Suid-Afrika kyk en laat ons praat oor ons volhoubaarheid en sê maar, jou besigheid gaan nie volhoubaar wees as ek nie volhoubaar is nie, en dit is goed waarmee ons besig is. Miskien is die COVID-tyd eintlik makliker vir ons nou, om daai ouens in die hande te kry, want hulle hoef nou nie noodwendig Suid-Afrika toe te vlieg nie. Gewoonlik het daai ouens, jy weet, eenmaal 'n jaar kom daar van daai ouens af, hulle sit ons een aand by 'n ete by mekaar, en ons kan met mekaar praat, en nou het die goed 'n bietjie skipbreek gelei, met die reisreëlings en sulke tipe goed. Die volgende twee punte het ons nou eintlik bietjie meer volledig met u behandel, maar dit is goed wat ons nou strategies baie tyd aan gespandeer het, dis die geloofwaardigheid van ons mark en die diferensiaal, dit ons nou oor gepraat. Die tweede laaste punt is nou ons meesterplan. Nou ek het in my lewe al by 'n paar planne van die regering betrokke geraak by die skryf daarvan en so aan, en baie min het op die einde daarvan geword, en ons het besef ons Achilles hiel in die land bly mos nou maar ons implementering. En ons het op 'n stadium vir mekaar gesê, dit help nie, ons skryf weer 'n plan as ons nie by die implementering daarvan betrokke is nie. En ons is nou baie nou in kontak met die regering oor dit. Ons het baie slegte wegtrek gehad, wat ek eers sê, ons het goed weggetrek toe die regering gesê het, hulle wil graag ons inset hê. Toe het ons 'n fase gehad waar die regering meeste van die skryfwerk gedoen het, en ons het gesê, maar ons is nie hier met 'n ideologiese dokument besig nie. Ons wil prakties weet, wanneer gaan die hawens dieper word, wanneer gaat ons die graan weer op die spore kan kry, dat ons die paaie spaar, wanneer gaan ons die navorsing weer op 'n punt kry, wat die staat groter bedraggelde aanspandeer, en al hierdie markte wat ons wil hê vir ons hoenders, wat moet uitgevoer kom, en die grane wat moet kan uitgaan, al die type van goed is die praktiese goed, dat ons nou op hierdie stadium is, dit nou weer terug in die plan. So ek is nogal optimisties,
dat ons gaan kan vorder. Ek dink die proof of the pudding is nou maar aan die eating it, nee, as ons dit nie kan implementeer nie, en ons kan nie moniteer nie, en hopelijk gaan ons nou een gesamentlike raad hê wat die monitering daarvan voor en toe moet vat, en dit gaan ook maak dat mens makkelijker by implementering kan kom, in plaas van om weer boeken en boeken te skryf oor die geskiedenis, en wat in die geskiedenis verkeerd gegaan het. Ons het so baie goed in die geskiedenis verkeerd gegaan, ons moet nou focus op die toekomst. Ek dink dit is wat ek kan toe ons die proces draai. Die hoenderbedrijf het sy eie masterplan, omdat hulle so 'n geweldige distress was, en ek is baie beïndruk met die goed wat die minister al reeds geïmplementeer het. Hulle is ernstig bezig om te kyk, hoe kan ons plaaslike mark groei, en dit sal vir ons beter wees om ons mielies eerder in ons sojas vir die hoenders te voer, en laat ons die witvleis uitvoer Europa toe, of waar ook al hulle witvleis nodig het, laat ons eerder die ware toevoegings doen, as wat ons al die grane specifiek sê, maar na Japan toe vat, of na Korea toe, of wat ook al. Ek dink ons gaan die goede in stand hou, maar iewester moet ons so groei. So, ons is as Graan SA ook direct betrokke by die meesterplan, Kornein, Ika Geng, woon die vergaderings by om te sê, hoe gaan ons meer graan produceer vir die vretende hoenders? Maar ons moet die markte oopmaak specifiek. So die goed is die goed wat regtig baie intensief daarin geïnkorporeer is. Ek dink ook vir my voel dit, wanneer ons sê, jy weet, een uitkomst van so'n masterplan moet wees dat ons wil werkskepping in Suid-Afrika bevorder, jy dan praat hierdie goed van minimumloon nie altyd so lekker met wat die ou daar wil probeer nie. So, dis nie asof al die debatte net eenvoudig glad loop nie, maar dis die type van goed wat alles binnen in die structuur op die oomblik onderhandel word. En dan die laaste ding is maar net weer, en dis maar net as ek kyk na georganiseerde landbou op die oomblik, speel ons een belangrike rol in ons landse geskiedenis en hoe ons die landbousektor moet vorentoe vat. Ons is nou op almal se lippe met COVID, is ons hierdie essential services, voedselsekuriteit is vir almal belangrik, maar ons moet iewester as bedryf goed georganiseer wees, en as jy nie goed georganiseer is nie, het ek geleer, dan verloor ou elke geveg 6-0, 6-0. So iewester langs die pad moet ons seker maak, ons landboustrukture is gezond, ons is behoorlik gemandateer, want die is genoeg ouwens wat praat sonder dat hulle gemandateer is, maar ek dink ons moet asseblief net by die focus bly, maar ons moet onsself oordentlik befonds ouwens. Julle sien maar net dat elke dag is hier 'n ander diens wat die staat nie meer kan lever en wat ons self moet lever om seker te maak ons volhoubaar. So die goedjies bly rechtig belangrik vir ons. So dit is die, kom ons sê, die top 10 goede wat en daar is een klomp ander goed wat ons ook op focus, maar hierdie is seker die belangrikste vir die oomblik. Die laaste ding wat ek net vir u wil noem is, ons het ook gaan kyk na die situasie van as ons reserves uitput as gevolg van COVID, dat ons nie kan Nampo hou nie, is daar een manier wat ons na producente toe kan kom en sê, ons soek een eenmalige COVID-heffing om net te help dat ons deur hierdie 2 jare kom, en ons is nog nie seker eers oor die 2de jaar, maar die 1ste jaar, soos ek sê, die finansiële state wys 17 miljoen rand verlies. En die hoofbestuur het 'n bietjie oor gepraat, en ek dink, waarna ons kyk op die oomblik, is dit een moontlikheid dat ons 1 rand 50 per ton enkelmalige heffing kan vat, net om by u te kan vra, dan sê ek vat, laat ons hef, en laat ons kyk of ons nie net met, kom ons sê, ronde nommers 10 miljoen rand ten minste, ons reserves weer kan aanvul nie. Dit is eintlik verblydend om te sien hoe goed dit nou met die JSE gaan, maar ek wil, dit gaan ook maar net goed as jy beleggings het. As jy niks daarop het, dan smile jy maar net oor die nommerkies. Maar ons het nou het klomp van ons geld uit die JSE onttrek, wat ons altyd as reserves gehad het, of surplusse wat ons op die heffingsfonds oor jare opgebouw het. Maar so hierdie is iets wat ons op die kongres met u sal praat, dis iets wat dier die hoofbestuur al bykie bespreek was, en die gedachte is, laat ons dan met een voorstel vir u bedien by die komende kongres. Ouwens, in die komende kongres gaan ongelukkig ook een virtuele kongres moet wees. Daar is net te veel beperkende regulasies wat maak dat ons fisies by mekaar kan kom. Ons het na allerhande opties gekyk, en dit is nou ongelukkig waar ons met mekaar staan. So, dit is, kom ons sê, in een netedop. Ek weet nie, Derek, of jy 1 of 2 goedjies miskien nog iets wil byvoeg nie. Ek verstaan, daar is een storm wat by Reids voorbij gaan, en dit maak dat hulle 'n bietjie van die lig afval, so hier en daar.
Ek dink Neil sou verseker afgeval het toe ons nou oor die heffings gepraat, nie ek spot somme. Kom ons hoor, Derek, as jy miskien iets wil byvoeg oor dit wat ek somme net hier vanaand met die ouens gedeel het. Ek dink ons het nou breedvoerig gepraat oor, kom ons sê nou maar daai goede van die mark en so aan. Ek weet nie of daar iets anders is wat jy wil byvoeg. Dankie Jannie. Nee, ek dink wat belangrik is, is die, jy weet, ons kan nie COVID wegwens nie, ons kan nie die impak van COVID wegwens nie. Dit is die realiteit waarmee ons lewe en soos ek die organisasie as jongman leer ken het, jy weet, maak die organisasie voorsorg. Jy weet, is die boere, vir my was het nog altyd indrukwekkend hoe bereid die boere was om handen in hulle sak te druk en hulle eie organisasie dan nou uit te bou en vorentoe te neem. So dit was a baie, hoe sal ek sê, aandagtige gesprek. Dit was met baie groot verantwoordelikheid wat ons die gesprek in die hoofbestuur gevoer het rondom 'n moontlike eenmalige COVID-heffing. In ag genome die produsente se finansiële posisies oor die algemeen en dit was hoegenaamd glad nie maklik nie. Dit gesê weet ek ook, jy weet dat boere waar hulle die meriete in die saak sien, waar hulle dit is ons organisasie. Ons is die produsente, hierdie organisasie behoort aan ons as boere en dis ons plig om te sorg dat hy lewer wat ons verwag van hom en dit is ons plig om te verseker dat hy in stand gehou word. So van daai hoek af dink ek, jy weet, ons is heidiglik vandag in 'n proses om die hoofbestuur se besluite te kry oor wat ons aanbeveling vir hy sou wees. Ek weet daar is al klaar 'n klomp gesprek en klomp bespiegelinge rondom 'n COVID-heffing, kyk wat maak die ouens nou, hulle wil daar weer geld vat ensovoorts. Dis hoegenaamd nie die geval nie. Die is nie 'n besluit wat deur die personeel, deur die bestuur, die personeel of die leierskap van die organisasie geneem word. Dit is 'n besluit wat op kongres geneem sal word. So wat wel gaan gebeur is dat ons die navorsing gedoen het, ons die behoeftes bepaal het en ons vir u 'n aanbeveling gemaak oor hoe die leierskap, hoe die bestuur dink die beste manier is om die organisasie se volhoubaarheid te verseker. En dan soos Jannie gesê het, jy weet, dink ek is die heel waarskynlikste aanbeveling wat gaan kom is 'n R1.50 COVID-heffing. Eenmalig, dit, en soos al verduidelik het, hy het 'n baie spesifieke doel, hy het 'n baie spesifieke termyn, dis niks wat jou oor tyd gaan geld kos nie. So, ek dink jy was het iemand ook die opmerking gemaak oor waar die mieliepryse jaar terug gestaan het teenoor vandag. Absoluut, ja. As jy R1.50 per ton in vergelyking neem van wat was die mieliepryse met verlede jaar se oes en wat is die prys wat teen ons hierdie oes kan verkoop, jy weet, dan is R1.50 eintlik 'n baie klein presentasie van dit wat ons eintlik gaan kos. So ek dink ek weet dat boere met die regte benadering hierdie ding sal aanpak en ek glo kongres sal aan die einde van die dag die regte besluit neem en dit is wat ons sal uitvoer. Goed, baie dankie Derek. Ek verstaan Jaco Breitenbach is gereed om 'n inset te maak. Jaco, ek weet nie of jy 'n vraag ook het nie, maar ons sal graag wel 'n bietjie hoor hoe lyk dit daar in jou omgewing. En miskien moet jy net begin deur vir ons te sê, hoe hou jy van Zoom? Jannie, ja, nou vang jy my heel onkamp. Ek haat dit, vir almal wat wil weet. Ek hou nie daarvan nie. Dis 'n onpersoonlike simpel ding. En ek koop binnekort is dit weg. Hier by ons is so paar dae, jy weet die weervoorspelling het verlede week gesê, daar gaan vir 7 dae nie reën wees nie. Dit was die eerste keer in 2 maande gewees wat dit was. Hier by ons is dit baie nat. Ek staan nou omtrent op my jaarlikse gemiddeld. Verlede week hier, woensdag, donderdag, het die brandsomme weer 76 mm gehad oor nag. Ek was op 'n stadium hier so oor die gebied gewees en ek dink as jy hier in die lug uit kyk en jy sien lande wat blink teen die son, nie net kolle wat nat is nie, die hele lande blink. Is daar skade met te veel reën in ons wêreld. Koring, hier's ouens wat hulle sê die koringlande het nou weer groen geword soos wat dit nou uitgeloop het in die are.
Dis nog ons het plekke waar daar mooi mielies is en lelike mielies is, soos as is oraai. So, en ons, maar ons wêreld is mooi groen, hoor. Ons kan iets beloof aan die bankbestuurder, jy weet. So dit is hoe dit lyk by ons, Jan. Dankie Jaco, daai ons is daar by Fourierburg area. Jaco, tot waar sluit jou area nog in wat jy nou gerapporteer het Bethlehem? Jy het nou van die brand gepraat. Net vir die wat nou nie weet waar presies is jy nie. Bethlehem is so Senekal, Vicksburg, tot daar by Excelsior, twee spruit, en dan al die dorpe hier tussen in, jy weet, Markwart en Klokkelaan en in die plekke, jy weet so. Hey, dankie, ek die weet marginale gebiede. Ja, Jaco, ons het daai mooi mielies gesien wat langer, wat amper net twee keer so lang soos jy is. Ek wil net vir Alani help, sy het nie haar adreskinder deurgekom op skool nie, so sy moet net weet waar precies is jy. Goed, is daar nog iemand wat Paul Korver kry hulle vir hom, of Neil, is een van hulle op, miskien nog nie meer op nie. Okay. Goed. Ja, ek kan julle mee hoor. Yes, dankie, jy kan maar gaan. Jy kan... Ek sal maar eerst die beeld aansit, maar ek gaan afsit as ek wegraak oor, want ek werk op die starring door my cellfoon, ook geen wifi nie. ek kan hom sê, ons is nie helemaal so naad soos by Jaco hulle nie. Maar ja, daar is ek sou sê die 15% laatmilies het swaar gekry. Die laaste twee weke het ons bietjie meer son gehad, hulle het redelik bygekom. Maar ek dink daarom ons kan by 'n gemiddelde oes uitkom. Wat betref die sojas. Sojas, die jonger sojas, ook dieselfde as die milies, het baie swaar gekry, gesukkel. Hulle het wonderbaarlik herstel die laaste twee weke, so ja, ek dink die sojas behoort is ook 'n gemiddelde oes te hê. Maar ja, precies dieselfde by Jaco, dis ongelooflik mooi, die Oos-Vrystaat lyk soos hom altyd geken het. Ons het nog nie heeltemal by ons jaarlikse reënval, die Kolle wel, maar ons is baie naby aan hom. So dis maar wat ek kan rapporteer wat ons streek aan betref. Om die adreskinder gedeelte vir jou daar te help mee, dit is nou maar Harrismith, Kestel, tot by Bethlehem, Daniels, Rus, Warden, gesteek in Memel in se kant toe, ja, dis maar ons die verre Oos-Vrystaat. Baie dankie Paul vir daai baie dankie Paul vir daai inligting. Nou het jy 'n idee gekry van dit. Ek sien u was 'n vraag wat Neil gevra het spesifiek oor die invloed van die nuwe voorgestelde DIF as ek dit nou reg onthou op die Oos-Vrystaat. So Dirk, ek gaan vir jou vra om 'n shot te gee van dit. Ek weet nie of jy al daai modelse miljoen iterasies gedoen het om dit uit te figure nie, maar dit is wat die boere nou wil weet. So kom ons kyk of jy Neil se vraag 'n bietjie kan antwoord asseblief. Ja, Janie, ek moet sê ek het nou al 'n bietjie tyd saam Johan spandeer met die model en in klomp syfers gehardloop. So ek gaan nie al die syfers onthou nie, maar wat ek wel kan sê is ek en Neil het al baie van die gesprek gehad en Neil maak seker dat hy die Oos-Vrystaat se sentiment oordra. En wat nog altyd die dilemma was van die Oos-Vrystaat is en wat die produsente nog altyd gesê het is dat In meeste van die jare is ons uitvoerjare wat ons surplus het, en dan as jy na die huidige stelsel kyk, dan neem hy dit ag asof dit eers Randfontein toe gaan en dan uitgevoer word, nee. En die enigste manier hoe dit dan nou die reggestel word en hoe die mark dit regstel is, die mark gee gewoonlik vir die Oos-Vrystaat dan nou premies om daai te probeer bewerkstellig. Maar die vraag is altyd, wat is regverdige premie? Kry die produsent die premie op die ou eind van die dag? Al daai tipe van goed. En ons weet, die basismark is nie deursigtig nie. Ons het nie genoeg inligting om 'n goeie basismark te doen nie. So die vraag is, die nuwe model, hoe hanteer hy die Oos-Vrystaat en so iets? Nou, Die hawe word gesien as 'n verbruikspunt. So die hawe word gesien as deel van vraag, omdat dit deel is, in term uitvoere word gesien in 'n vraag en aanbodstelsel deel as 'n uitvoergeleentheid. So wat die model nou gaan doen is, die model gaan balanseer al hierdie vraag en aanbod goed, en dan gaan kyk hy waantoe moet die milies vloei. So kom ons neem nou 'n voorbeeld, ons sê dis rates. Die model gaan kyk om te sê waar gaan rates sy prys, waantoe gaan sy milies moet vloei om sy pryse te kan kry. En dit is in so 'n jaar, is dit vanselfsprekend dat hy beter gaan kry na die uitvoermarkte toe. En wat dan nou gebeur is, hy gee vir daai silo-komplekse wat die uitvoergeleenthede benut, kry nou 'n beter prys in term van die hele prysbepaling,
omdat hij een beter vraag heeft in die opzicht. Oké, okay, so die boer behoort een beter prijs te krijgen. So die boer behoort een beter prijs te krijgen. Nou, die vraag altijd was, nou, in term van een ander silo, wanneer een silo niet goed doet, nie, is wanneer hij een oor aanbod het. So die oomblik as hy een oor aanbod het, dan moet die model sy prijs al hoe meer afzak, zodat dit regverdig is, zodat de ander verder lokaliteit die graan bij hom kom haal en weer naar ander punt toevat. En dis die werking van die model. So gegeven hulle daar uitvoering gaan plaasvind, beteken het so additionele vraag wat een beter prijswaarde, prijsvoordeel gee. Nou, ek wil nie altyd sê voordeel nie, want het gee om een beter prijswaarde. Teenoor een silo wat het nie noodwendig waar hy oor aanbod is, het een laar waarde in die opzicht. So die model balanceer om uit en definitief, ons het nie vergeet van die uitvoere nie. Die uitvoere word in die model as een verwerkingspunt ingesit. Die tweede komponent wat ek wil noem in term van dit is, ons verander mos nou van seisoen tot seisoen. So ons het daaraan ook gedink. So die makkelijkste om dit uit te skakel is, weer eens, jy wil so naas moontlik in die beginpunt, die werkelijke beginpunt kom. So hy werk om op 'n 3 jaar bewegende gemiddelde uit. So elke jaar skuif hy 'n jaar in, maar hy vat 'n periode van 3 jaar. Nou die voordeel van die systeem is, as ons nou al hoe meer begin uitvoer, en ons raak groot, ons sê nou maar, ons kry 'n groot uitvoerland. En dis 'n uitvoerland wat ons elke jaar na toe uitvoer. Dit was nie net 'n once-off nie. Dan bereken die model dit outomaties in die toekoms in. Dieselfde is as daar groot nuwe meele sê nou maar in die binneland opkom. Dan begin hy hom outomaties inneem. So die model pas ook aan soos wat die mark aanpas in die toekoms in. So ons gaan nie weer by 'n scenario kom. 20 jaar later en dan sit ons weer by 'n rond. Waar ons sê nie, ja. Goed. Right, Neil, ek hoop daai help vir jou en jou ouens daar in daai deel. Jy wil nog iets byvoeg, Derek? Ja, ek dink, jy weet, Dirk het 'n lange antwoord gegee. Vir my is die kort antwoord aan Neil eenvoudig dit. 8 uit 10 jaar is uitvoerjare. Jy gaan 'n laar aftrekking kry, vervoerkomponent aftrekking kry in jou uitvoerjare. En in jare wat dit nie uitgevoer word nie, dan gaan jy hoër vervoer aftrekking kry. Afhangende van waar die verbruik lê. So, dis die kort antwoord, dis die effek wat die nuwe stelsel op die Oos-Vrystaat sou hê. Goed, julle, dis nou regtig 'n baie stil span hierdie wat vanmiddag kyk. Ek weet nie, is daar iemand van, kom ons sê, verliers area op die call wat vir ons dalk het kan sê, hoe lyk het in daai omgewing? Ek weet nie of Paul Zietsman, dit klink mys nie op nie. Is daar nie iemand daar, wat is Org Du Plessis? Is hy ook nie daar nie? Ek weet, daar is niemand daar wat iemand wil hand opsteek en net vir ons sê, hoe lyk het in die omgewing nie? Hy het nou laas jaar groot droogte gehad op daai kant. Yes, Janie, Jaco, kan ek ietsie sê van... Yes, jy kan maar praat, Jaco. Janie, ek het net gesien, daai gebiede was baie droog op 'n stadium gewees en ek het gesien, vooral af van Villiers na Heidelberg toe, was ek so ruk terug daar verby, die milies, alles noord van Frankfurt af, begin baie verander, hulle het nie daar baie water gaan nie, die milies lyk in die gesaaide, so as wat ek gesien het, ok, ek het nie dier die gebied gebeur, is maar net met die N3, wat ek daar verby is, dit lyk prachtig daar so oor, dit lyk rarig mooi in die wereld. Het jy gevlieg, of het jy gery, of het jy vanaf gery? Beide, ek het een keer gery en ek het een keer gevlieg, jy weet so. Mens kan in die lucht uit ook sien, daar is nie gaten in die lande nie, jy weet so. Ok, baie dankie vir die terugvoer. Neil, ek weet jy is nou weer terug, het jy geconnect, het jy om een voting right gegeet, ek kan, yes, ok, Neil, ons luister graag vir jou. Hallo Jannie, ja, ek is nou julle rukkie afgewees, ek weet nie eindelijk waar is ons nou nie, wil jy weet hoe dit in die gebied lyk? As jy miskien het, ons het nou jou vraag geantwoord oor die differentiaal alreeds. Die ouwens het gesê, daar by julle gaan julle groot pak slaak. Nee, ek spot somme. Nee, dit klink vir my, die nieuwe model gaat julle bevoordeel, Neil, as ek het so vergelijking met die huidige model. Maar ons wil graag net so vinnig terugvoer by jou en net somme, hoe lyk het in jou streek, asseblief. Janie, ja, ons streek het ons verjaar, het ons daarom redelijk op tyd gepland gekry. Verlede jaar was ons baie laat, maar hierdie jaar was ons gelukkig, alles is mooi op tyd.
Dit was baie mooi, maar hier in die eerste twee weke van januari het het vreeslik baie gereen. Die ouer graan het dit beter hanteer as die jonger mielies. Die jonger mielies het maar heel wat waterskade. Maar ek dink al ouer lyk het nie te sleg nie. Sojabone is mooi. Die manne met die droopbone, hulle klaag. Dit is baie skade op die droopbone. Dus dit is ek kortliks kan sê, minder sonneblomme geplant. Maar ja, ek dink het nie te sleg nie. Baie dankie. Ek dink Jaco Breitenbach het nou nie noodwendig oor die droobone gesê nie, want dit mag klink of daar baie versypskade is. Yes, julle kan vir Masilie opsit, laat ons hoor wat sê. Ons wacht net vir Masilie Letuka. Masilie, if you're listening, we're keen to hear what crop conditions look like in your area. And how your season's progressing. It's nice to see you on the meeting today. Okay, jy kan maar praat as jy reg is. Unmute, Masilie. Unmute net, left hand corner, the bottom. Kan jy hom nie unmute nie? Can you hear me? Yeah, okay. That's fine. Good afternoon, Jenny. Johnny. Can you hear me now? Yes, you can talk. Okay. I say here in Castel and Kwakwa, there's a lot of damage as far as the dry beans and soya is concerned. So the major problem is that we could not finish the plant hectares of maize that we intended to plant because of the wetlands. So we are really suffering this side. Thank you. And Masilie, those that have been planted, you say there was a lot of damage on the dry beans and the crops and soya beans. Okay. And soya, but the planted maize looks promising. Good. Okay, so you couldn't plant everything, but those that you've planted look so promising. Yeah, as far as maize is concerned, yes, Johnny. Baie dankie. Thank you, Masilie, for advising us on that. Okay, thank you. Okay, dit lyk vir my, daar is nie nog vreselike verdere Franseke goedie ouens, ons gaan julle nou verseker nie, tot 5:00 entertain met allerhande grappies nie. Ek het nou vir die paneel gevra, elkeen moet 'n grappie reghou. Maar ons gaan dit nou nie verder doen nie, so actual, wil jy nog 'n bydra maak of 'n grappie vertel? Ja, nee, ek gaan nie 'n grappie vertel nie, maar ek dink wat ek vir die lede wil sê is, ek weet baie van die lede wat nie nou hier kyk nie, kyk dalk later op die link wat ons beskikbaar maak, maar as jy die kongres wil bywoon, maak seker jy kontak jou hoofbestuurslid en sê vir jou hoofbestuurslid dat jy by kongres wil wees, en maak seker dat jy daar uitkom. Ek dink dis soos Derek gesê, die belangrike deel is, as jy wil seker maak, die regte besluite word gemaak, en die besluite word gemaak in die rigting van produsente, dan maak seker dat jy by die kongres is, en dat jy vir ons die leiding daar kom gee. So, jy is meer as welkom, kontak jou boerevereniging, kontak jou hoofbestuurslid, en maak seker dat jy jou naam op die lys kry om deel te wees van die afgevaardiges vir kongres, alhoewel jy nou nie een lekker trip gaan Botawil toe noodwendig kry nie, kry jy nog steeds die geleentheid om seker te maak dat die produsente se stem tel. Ja, ek het verstaan as hoofbestuur wat hulle ouens by mekaar gaan kry, sommer op die plaas of iewers te by die boerevereniging saalkie of so, dat julle dit saam kan kyk. Ons kan ongelukkig het nie daai type volumes op die plaas hanteer by Nampo Park nie, so daar gaan 'n bietjie alternatiewe reëlingkies getref word hoe ons dit gaan doen. So farmers, I'd like to just also add, yeah, it's critically important that you use this opportunity. And the process going into Congress from here now is that you contact your representative on the executive, and you make sure that you guys elect and select the delegation that you want to attend Congress, and that they are properly instructed as to what your needs and what your mandate is.
and they, you know, they are responsible to carry that into Congress for you on your behalf. So and if you feel that you want to do it yourself, that's how you do it. Contact your representative on the executive, and Congress will take place on a virtual platform the 3rd and the 4th of March as usually on those dates. And yeah, just make sure that you use this opportunity to have your voice heard. Ja, ek dink as ek sommer net by Derek kan aansluit, nee, ons kan nie van u verwag om nou daai oggend 8 uur in te skakel en dan sit ons tot 7 uur die aand voor die rekenaar nie. Ek dink ons het die dae bietjie korter gemaak om juist die ouens te akkommodeer dat hy nog 'n stukkie kan gaan boer. Die eerste dag dink ek sal ons van 9 uur tot 3 uur besig wees en dan die tweede dag wanneer dit die wegbreek sessies is, gaan ons net in elk geval die helfte van die dag se tyd gebruik. So ouens, ons het dit nodig. Ons is nie 'n hierdie organisasie nie. Ons moet ons governance in plek hou. Ons wil graag 'n kongres hou. Ons moet ons finansiële state goedgekeur kry. Al hierdie tipe goede, en ons kan nie nou fisies bymekaar kom nie. So dit is maar die alternatief wat ons op besluit het. Kan ek net hoor as Richard op die call nog? Is hy reg? Ek gaan dan vir Richard ons ondervoorste vra om dan vir ons die bedankings te doen, en dan dink ek gaan ons die winkeltjie toemaak vir die dag. Dan maak ons 'n bietjie vroeër klaar vandag. Baie dankie Richard. As jy daar is, dankie vir al jou moeite om by te woon by al die vergaderings, en as jy dan vir ons sommer net kan dankie sê op die einde. Ja, dankie Jannie, ek doen dit met graagte. Eerst aan ons lede wat ingeskakel het, and for all the members here today, thank you very much for your attendance and your interest in our organisation and the way and the challenges and the way going forward. Aan die media en die belanghebbendes, dankie dat julle ingeskakel. Julle dra ons boodskap uit en die regte boodskap om by die leser van julle onderskeie publikasies is belangrik vir ons om daar buite by die lede en die algemene publiek uit te kom. So dankie vir julle bywoning vandag en julle belangstelling in ons organisasie, ons waardeer. Vir die lede asseblief, soos reeds genoem, kontak jou hoofbestuurslid, laat David, die wat belangstel, wel die kongres. Dit gaan wel op 'n elektroniese formaat wees. Daar's 'n paar interessante sprekers en dis meer. Ons probeer dit kompak en relevant hou, en ons wil julle graag oor 'n paar weke daar verwelkom. Aan die personeel dan ook, dankie vir julle betrokkenheid vandag en die aanbied van vandag se streekskongres. Dit is uitdagende tye van ons almal, maar ek voel dat gegeewe die uitdagings, dit wat julle aanbied is waardevol, en ons sê dankie vir julle, en dan dankie aan almal en voorspoedige tyd vorentoe. Ons hoop daar waar die reën nodig is, dat dit wel val, daar wat dit bietjie nat is, dat julle sonskyn daar kry, en voorspoed vir die res van die seisoen, en wees veilig en kyk na jouself en jou families. Baie dankie, Jannie. Baie dankie, Richard. Dankie ook vir jou bydrae tot ons organisasie, en dan vir die paneel van Corneille, Mickey en Dirk en Derek, baie dankie dat julle hier was, en die span hier agter die skerms, Petro en Loan en Alzina, en die span van Brand Republic, baie dankie vir julle ondersteuning. En dan gaan ons hierdie streeksvergadering nou eers hier stop, en nou is daar pap en braaivleis vir die wat hier rond is. Baie dankie, tot ziens.